Gaan nie huil nie. Wat gaan hy sê? Ek kan nie hierdie koffie doen nie. My goedjies, my dingetjies wat my Cindy maak. Want dis wat ek probeer uitfigure het in hierdie industrie van ons. Want nou is ek maar nie Die son kry. Jy sê ek goed vir jou ouderdom? Ja. Ek oefen elke liewe dag. Dis fyn, dis die uiterlike en ek voel ek is dankbaar dat ek dit kan beleef, want my ma het nooit 40 gehaal nie. So ek voel ek sien dit as 'n geskenk dat ek kan ouer raak. We don't have long. We got to make it count. Dankie suster, dankie, Broer. welkom. Ja. Ja, kak in jou eie toilet. Hoe het dit geruik? Dit was hemel. Soos talent. Jos, like jy praat baie. Is jy impressed? Nee, ek praat baie. Hoe ek net tissue sien. Gaan nie huil nie. Wie weet. Ons kyk maar. Wat gaan hy sê? Hallo Cindy Swanepoel en welkom op Origins. Hallo Neil, dankie. Dankie dat jy is. Ek's excited om hier te wees en ek het 'n lekker koffie. Ooh, ja, ons het 'n professional barista in studio. Ek kan so proe, want ek's erg oor my koffie. Ja. Dis hoekom ek juis vir Ruben gevra het om vir jou in te maak, want Dankie ek het tog. gesien jy gaan. Ja. Is soos, wat so koffie? My persoonlikheid dalk weer, dis ek as mense vir jou soos ek kan nie hierdie koffie doen nie. Can't. En nou partykeer moet jy nou maar as iemand dit vir jou gee, dit Ja, as jy nou wil klaar drink. nice wees. En dis gewoonlik groot koppies wat hulle dit in maak. Baie van dit. Ja. So Ja. beker. Onnodig. En dan gooi dan nou dan drink jy nou maar melk. Ja, ek drink maar melk by Ja, dit, ja. Jy kan hom nie as jy hom so swart drink, dan is dit net dit. Swart Rico. Ja. I mean, daar's erge dinge in die lewe. Ek dink nie dis nodig om swart koffie te drink. Dink maybe mense like it. Well, those who do, good, lekker for you. Ek ja. Ja, ek was erg koffiesnap, soos Bialetti, Ja. Malieboontjie self Sjoe. elke keer. Nee, maar soos my angs het net nie meer dit gevat nie. So ek drink nou maar 'n Glad nie meer koffie nie. 'n Jacobsie O, good, fine. met 'n lactose-free melktjie. En dis nou so, dis maar soos koffie wat my ouma vir my gemaak het. Ja. Jy weet daai. Ja, dis nie bad nie. Ek judge it. Sien, ons het almal ons eie ding. Ek het ophou rook toe ek Jesus, ek het vir baie jare gerook, soos vandat ek 16 jaar oud was, 'n lekker Stuyvesant Blue. Jee. Ja. Pieter Stuyvesant, Ja, wat? was 'n Stuyvesante. Dis nie. Dis was nie dit nie. Pieter Stuyvesant. En baie jare dit gerook en toe eendag is ek soos okay, ek rook toe nou langer as wat ek my helfte van my ouderdom. Ek dink ek was ag Jesus, ek kan nie onthou hoe oud ek was nie, maar ek het meer as 20 jaar gerook. Jene. Toe gaan ek o, okay, Al die ek pad Stuyvesante. Stuyvesantjie, Rothmans, wanneer op universiteit het ons daai heavy sterk sigarette. Ja. Maandag het die Rothmans ou gekom. Dan kom deel hy pakkies uit by die koshuis. So as jy bewys het dat jy Rothmans rook, dan gee hy vir jou 'n klomp pakkies. So jy hou so 2 Rothmans vir die maand oor in 'n pakkie en dan as hy kom, dan wys jy vir hom en gee hy vir jou. Dit is omdat ons nie geld gehad het nie. So wanneer ek nie Stuyvesant kon rook nie, was daar Rothmans gewees. Oef. Wat is geteer? Dis baie ja, dis is serious stuff daai. Maar ek meen as jy nie het nie, dan rook jy nou maar dit. Het gaan mos nou maar oor die nikotien. Yes, by die koshuis kom uitdeel. Wow. Dan kom deel hulle vir jou Seker uit. nie meer nie. Ek weet nie hoe dit nou meer gaan nie. Allerhande Dis nou- sensorskamp daar. Ja, nee, nou vape dit. O ja, ja. Dis seker Rothmans, die vape van Rothmans, jy weet, die Rothmans van vape wat daar aankom. Ja. Ek dink is vape is eintlik 'n bietjie erger, maar ek gaan nou nie myself uitlaat vir sulke, want mense gaan vir my. Wat weet jy? Wat? Ja. Daar's geen bewyse nie. Maar ek is net dankbaar ek's vry van dit af. Dit was vir my 'n massive journey. Dis so weird hoe dit voel vir my soos een van my grootste achievements van my lewe is ophou rook. En hoe moeilik was dit? Fucking moeilik. Ja. Regtig moeilik. Dit was seker Yes, ek dink ek is 7 jaar opgehou. En die eerste jaar it's been tough. Want jy kom agter hoeveel power jy dit gee en hoeveel jy daarop staat maak en yes, ek kan nie na daai braai toe gaan nie. Ek kan nie rook nie. Ek kan nie in my kar klim nie, want ek kan nie rook nie. Ek kan nie, alles was saam met 'n sigaret. O. Everything was Dat jy like self weer hou van daai situasies af. Nee, jy kan nie, want dis ook die ding, dan gee jy dit daai power. So you had to carry on. Jy moes net alles doen wat jy altyd gedoen het. Ek het daai Allen Carr kursus gaan doen. Dit was so maar so 'n workshop. So ons almal, al die rokers, sit in 'n kring en dan praat hy oor goed en dan gaan rook jy nou buite, laat jy nou kan voel en jy weet wat die ou nou gesê het. En as toe hy nou daar klaar is en jy loop uit, toe sê hy nou soos, "Okay, now you're a non-smoker," en ek was so, "Is ek?" So dis nog steeds op die ou ende maar besluit. Dis die mind over matter thing dat jy nie meer 'n roker is nie. Klaar. Nie meer daai deur oop hou nie. Yes, ek is nou baie dankbaar. Now I pity them fools. Ja, dit is dit. Ek het so slegte gewoonte gehad om net so socially te rook. En as jy dramas vat op universiteit, dan almal Jy as moet, student, anders is jy almal uncool. soos, ja, en soos dit was ook 'n rede om soos gou buite te gaan uit die theater te kom. Almal En chat. as jy in die theater kon rook, I mean, during the rehearsals, dan is I'm fucking cool. Jy is hierdie actor en jy is nou besig met die rehearsal. Glad nie gerook nie, man, was so cool. Oh. Toe rook ek fucking Camels gerook op 'n stadium daar op universiteit. Dit was 'n weird smaak vir my daai, dit en Lucky Strike. Jessie, ek het 'n Lucky Strike gelike. Is ja, jy sien, want jy was 'n Camel roker, so daar's 'n tipe smaak daaraan. Maar toe het ek koffie daarmee, koffie het begin om 'n groot ding vir my te raak as gevolg van toe ek ophou rook. Want ek het nie omgegee wat se koffie ek drink of het was maar net om my Ja, ja. mondjie klam te hou terwyl jy rook. Ja, enige ou ietsie. Toe ek ophou rook, toe sê ek soos, "Shit, ek hou van 'n goeie koffie." So ek het 'n ding daarvan gemaak dat my koffie vir my in die oggend 'n celebration is. So ek het baie van Seattle koffie. Ek hou baie van Seattle koffie. So ek Dis sal dis soontoe goeie ry koffie. en Dis nou vir nie my, ja. Is nou nie hierdie ons, jawel. I mean, we're open to sponsorship. Ja, kom. Maar dan wil ek weer kom chat, ja. So my koffie het 'n ding geraak, en nou ek vier dit nog steeds. Is vir my soos amper 'n "Baie geluk dat jy nie rook nie" award. Ah, ja, dis nice. So oor en oor en oor reminder ook. Ja, want ek het ook met 'n stadium gekom waar ek was soos, "Emil, jy rook nie." Maar nou elke keer as mens uitgaan ook of nou 'n glas wyn het of iets, dan en iemand rook nou en dan is hy soos, "Ag, weet jy," Oeg, nee. en dan sê ek soos, Why? "Kom ek by die huis, ruik nou rook. Jy het vrot. Hoe sê ek nou?" Awesomes. Dan sê ek soos, "Why?" En toe het ek ook net en dan gaan like net hou net op. Ja, Dis why? daai keuse, soos jy sê, daar is daai keuse van jy gaan nou sit en iemand gaan rook en jy gaan nou 'n wyntjie en nou sê jy soos, "Ja, ag man." Nee, Nee. Stop. Besluit vir jouself. Waar is jou waardes? Ek besluit. I make my own Oh, decisions. Almal staan ons jy nie forceer nie. Exactly. So ek's net ja, ek weet nie, ek sien nie eintlik meer baie mense wat rook in elk geval nie. Dit het nou skielik soos 'n afname, definitief. En drink. Drink. Hoorie, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar so ek love rooi wyn en ek drink elke aand rooi wyn. Ja, okay, lekker. So, ja, elke aand, Emil. Okay, nee, ek wil nou nie 'n reaksie gee op dit Ja, nie, maar maar gaan aan. Dit maak my baie gelukkig. Maar jong mense drink nie en jong mense is regtig gesond en nerds. Boring. I mean, Wat's fout met ons gewees? Ja. As Ek is ek net dink aan impressed. universiteit en soos even na universiteit, net soos the being freelancers en like ek soos kom maar escapism ook, maar ja. Seker. As ek teruggaan en dan is ek soos, "Why? Hoekom het jy jouself paralytic gesyp?" Ja, en dit is die regte woord is paralytic. Is dit 'n right woord om te Ek sê? sal so my make-up so gesmeer in die oggend, net so gelek en so skoon maak so, Reggetrek het. gaan ek, let's go. En dit sommer ons het verskriklik geparty en gesyp. Ja. Maar Die nie square nou in nie. Pretoria op universiteit. Ja. Ja, Stellenbosch vir my. Ons gaan nie 4 uur huis toe en dan Ons is nou Woensdag aand of Donderdag. Oh, nee, was altyd Donderdag, Poesa Thursday. Ons het Woensdae was small klein Saterdag O, gewees. okay, ons was Poesa Thursday. Ag, vir my was nog nie eintlik 'n dag nie. Ek het maar gegou. En dan soos daai Vrydagoggend dan sit jy daar in die klas. Ja, so. Hoor niks. En dan Vrydag aand, dis nou Vrydag aand wat kom. Gaan jy weer? Dis verskriklik. Met min geld. Rothmans in die hand. Ja. Shots. Oef. Oh, dis vieslik. Ek sê ek raak nou naar, maar dit was daai cheap tequila shots wat my dit altyd die laaste. Ja, of sours of Jesus, oef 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 oef. Oef. Maar hulle doen dit nie. Nee. I think there's a gap in hulle Soos ek voel daar moet 'n oomblik wees wat jy net soos Ek dink ook in my so. opinie. Myne ook. Ja, en dat jy net soos dit uit jou uitkry. Dan is jy soos cool. Want iewers moet dit Of uit, iewers moet jy daai uiting kry of maybe kry hulle dit op ander maniere. In die 'n tjoefies. Podcast en 'n morning routine. Ek val nie vir daai nie. 'n Smoothie in die oggend met 'n journaling en 'n. Dit is nou die ding. En 'n trail run en Oh, guys, I feel so great this morning. I guess is ook maar social media ding, die Instagram ding van ons kan nou nie 100%. post hoe moer toe ons was nou gisterand hier. Seker nie, nê. Waar ons het Maar ek Facebook. wonder, imagine ons het dit gehad toe ons op studente was, as ons social media gehad het. Ja, nee, ek's bly. Ons het al 'n bietjie Facebook gehad, maar Facebook was soos jy moes deur jou computer en dan moet jy die foto's Nee, daar's geen manier, dit was nie kamera in plug en drop it. My I have no idea how hard it was. Nee, daai was amper onmoontlik. Jy het net gaan, is jy op Facebook? Toe is ek nog soos, wat is dit? En 'n paar jaar geneem voor ek op het gegaan het. Want ek het nie al die tegnologie gehad om regtig gereeld op Facebook te wees nie. My vriendin het so, sy het 'n Nokia gehad en daar was 'n klein kameraitjie wat jy aan dit geklik het, like in die foon ingedruk het, dan sit 'n draadjie met so klein, ons het gedink, what? 1 megapixel. Ja, dit is so 'n jaar gevat om op te load op die foon en dan kry jy so vaguely 'n idee sulke van blokkies. Dit was, jy weet, so ja, ons het nie, dit was nie regtig social, glad nie, social media soos nou nie. Ek is baie dankbaar, ek het dit nie. Ek dink ek sou baie regrets gehad het. As ons social media gehad het in my tyd op universiteit. Ja. Ja, partykeer is ons, ja, wat sê jy nou, getag in 'n thunder.com. Onthou jy daai? Nee. Mense wat soos in clubs gegaan het met kameras en dan neem hulle jou af. Oh, En dan gaan dit nou op hierdie site en dan kan jy nou die foto gaan haal en dan tag iemand jou, maar partykeer is soos terrible foto jy is. Nou tag iemand jou en hy sê soos, oh, nou sien my ma hierdie Facebook. Ek ken 'n girl wat gesê het, ja cool, sy was 'n student gewees en haar gesig is op 'n bussie. Dis een van daai, like, ek weet nie wat sy produkte hulle verkoop nie, maar dis 'n baie bekende, daar's baie van daai bussies. En waar sy sit op die gras om haar vriendin en daai foto en sy het nie konsent gegee ooit daarvoor nie. Ja, soos 'n rybussie wat hierdie produk adverteer. En haar gesig is oral. She never said yes. Soos was dit iewers met 'n social media post? Ja, het was maar net soos, ek dink hulle het dit presies soos dit 'n foto geneem waar hulle die dag iewers was by 'n event. Sy lyk baie mooi, maar gee, I mean, nie veel geld, weet jy hoeveel geld kon jy eintlik uit dit uitgemaak het as jy ja gesê het? Ek weet nie of sy ooit met hulle, maar dit is al vir jare wat ek sien daai bussie nou nog. Gaan ek, oh, daar gaan sy. Hektiek. My agent sou daarvan gehoor het. Ja, ek sou daar. Susan gaan jag hulle. Exactly. Okay. Alright. Lekker. O, baie gepraat nou. Ja, nee. O, begin ons nou nou eers? begin. Nee. Okay. Kat al daai. Ek moet wag dat jy 'n vraag vra. Ja, asseblief, bly net stil. So ek gaan nou hierdie joke maak, maar ek seker mense het dit al met jou gemaak, maar ek sien jy is in Devilsdorp gebore. Ja. Was dit jou grap? Ja. Ja, Krugersdorp. Ja, Krugersdorp, shame, mens kan nie Krugersdorp so. Nee, Dis maar 'n flou grappie, maar ja, daai serie, oh, daai documentary. Ek was soos, I mean, ek het in Johannesburg groot geword. Dis 'n uur van ek was soos Hollywood Costumes is net daar. Jy ken Maar Hollywood ja, Costumes. is Ek nooit meen, daar nie, maar ek weet van dit. So Gelukkig het ek nooit sien toe. Nee, sy is nogal sy ervaring. Ja, dis huge. So ek kan nie veel onthou van my jare in Krugersdorp nie. Ek weet ek's daar gebore. My tannie hulle bly nog daar. So daar's ook dele wat alright is. Ja. Maar ja, ek seker. jo, as jy in 'n sekere deel van Krugersdorp is, is daar baie scary figure wat daar rondloop. So Devilsdorp is van dit af, ja, dis scary. Dis regtig dit, daai gevoel, dis hoekom dit so 'n goeie dokkie ook is. Dit gee jou regtig die creeps. Maar goeie goed kom ook daar uit. Soos Ah ja. Want Charlize was gebore in Pomona, is dit? Charlize Tron. Ja, Benoni. Benoni, o, okay. O, Ek sê hom ook so lekker Afrikaans, ja. Tron en Benoni. Ja, Tron en Benoni. Ja. Sy is 'n Tron. Charlize. Charlize Theron. Hoe dink jy sou Swanepoel in Amerikaans gewees het? Ja. As jy dit moes. Ek weet nie, hulle sal Swanepoel. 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 Cindy. I mean, Cindy. Cindy. It's just Cindy. That's it. My naam is weird in Amerikaans. Emil. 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 Not just the burger, Emil. Nice. Great joke. Okay, so wanneer is jy uit Krugersdorp uit? Ek kan nie veel onthou nie. Ons het Pretoria toe getrek na dit. So ek was in die laerskool daar. In Krugersdorp? Nee, in Pretoria. Okay, wat is 'n laerskool? Louis Lippold. Dit is in Centurion in Littleton. Maar dit was Verwoerdburgstad gewees voor dit Centurion was. So ek onthou dit as Verwoerdburgstad. Daai naam het my al vir lank getikkel. Dit is die comedy aan daai naam, Verwoerdburgstad. Ja, Is dit nou 'n burg of 'n stad? Burgstad. Ja, Was obviously Verwoerdburg. Stad. Burgstad Fontein. Verwoerdburgstad Fontein Crescent. Ek wonder hoekom is dit Verwoerdburg? Want dis die van Stad. Verwoerdburg. Is die van nie Wanneer is verwoerd die nie? Verwoerd? Dis 'n goeie vraag, Emil, en Wat jy is jou thought van about it. Verwoerdburg? Verwoerdburg. Is ek ken nog nie daai. Ja. Kom ons doen 'n bietjie research. Kan iemand vir ons sê? Verwoerdburg Sit ons daar in die stad. Of comments. is ja, Hoekom dis is die dit Verwoerdburg? En dan was dit eers 'n burg en toe word dit dan groot, so hulle sê so sit net stad aan. So wat is 'n burg? Soos Johannesburg. O, dis waar. So dit is 'n koppie. Nie berg nie. Burg is 'n stad, is dit nie? 'n Burg, die Seker, burg. ja. Ons bly in die burg. Ek leer nou weet iets nie. vandag. I didn't even think of it ever. Dis ja, mens kan ja, dis moontlik. Ja. Dis great. Nou weer 'n simpel Embarrassing. grappie gemaak. Ja, ek was Ek wel sal toe nou vang ek ophou. dit hier. Ja, nee, ek het dit nie eers gewerk nie. Ja, sleg. Bietjie voorbereiding gedoen het. Jy Ja, weet. ek moes. Ja. Wel, die ding is mens gaan doen navorsing op die interweb oor jou gas, maar I mean, meeste van my gaste ken ek daarom. Ja. So ons ken Was ook jou nou mekaar. navorsing net Krugersdorp? So dis maar die goed So wat ver. opkom. En Ja, dan maar soos iemand het nou die dag- Wikipedia, Ja. Ek weet nie wie skryf die Wikipedia's nie, maar soos ek meen ek sê dit nou in elke podcast, mense gaan wees soos, "Ag, kom net oor dit." Maar die Annelise Weiland een, toe ek haar dit sê daar sy 12 kinders. En ek sê so, wat is die name van jou 12 kinders? Sy sê wat? Wat? Mens het nie een kind nie. Nee. En sy was een van twee kinders. Haai. Ja. Ek het ook iets nou eendag gelees en iemand het vir my iets gestuur waar ek in die burger was en ek het nie daarvan geweet nie, waar hulle gepraat het oor my show wat ek nou doen en toe my agtergrond, wat vir my ook interessant was, want dit insinueer dat ek 11 jaar ouer is as wat ek nou is. Cindy het in die 70s, nee, nog ouer, was ek deel van die toer Sickoffs of so. Ja, maar dis my background, dus ek soos, what? Hoe kan hulle dink dat ek so, jy weet, ek lyk nie eens daai ouderdom nie. Nee. Dis bietjie sleg. Maar waar kry hulle daai inligting? Nee, I don't know. Dis ja. En toe sit nou soos, okay, maar dit was nou in die burger 3 dae terug, so dit help ook nie ek sê nou iets nie, los dit nou maar. Want dit raak nou iemand anders se feite. Nee, ek het dit in die burger gelees. Sy's Sy jok oor 73 haar jaar ouderdom. oud. 73. Jy lyk fucking goed. Dankie. Dankie. What? Ja, ek het die ding is ook, ek het geleer dat jy moet nou dat mens ouer raak, moet jy, as jy jonger is, wil jy mos altyd lieg dat jy ouer is. Nou moet jy lieg en sê, wel, as ek sê ek is 63, gaan mense gaan, wow, jy lyk amazing. So ek lieg nou en sê ek's ouer. Yes, ja. Okay. Hey. Nou wonder jy hoe oud is ek? Ja. 53. Wow, jy lyk amazing. Yes, jy lyk. Wat Dankie. gebruik jy? Wat is, Maar so velprodukte, shout out vir my velprodukte. is dit? Nee, ek joke. Ek is nie goed met daai. Dis, ek weet nie, seker maar net 'n man ding, maar dit is vir my so om nou daai roetine te hê en te, want ek vergeet altyd en dan is ek soos, hier nou met as dit nou maar dan is Ja, maar jy het 'n mooi velletjie. oud is ek nou oud. Dankie. Nee, ek was maar my gesig wanneer ek my gesig was. Ek is nie baie erg oor my routine daaroor nie. Dit is nou weer die jonger generasie se ding wat hulle maak video's daaroor. Ja, Maar ons doen nie. in hierdie looks maxing ding waar hulle bone smashing. Ek was soos, wat die hel? Ons het nou, so ek het 'n ding nou geskiet saam met ATKV waar ons het jong mense direct. Wel, ek het met jong mense influencers gewerk en twee akteurs ook, maar hulle het heelwat following. En toe het ons net so half 'n spoof gedoen met hierdie tipe stuff. So net die hele tyd gejoke dat daar 'n kamera op jou is. Hulle sit 'n kamera op hulle self en dan doen hulle die hele looks max of wat ook al. En voor die ou die ander een wil slaan, dan sit jy weet dat hulle mekaar sny en in die rug steek en so aan, maar dit als vir views. Als vir views. Maar net half heightened en over the top comedy. Maar dit, want dit Bring is wat dit is, awareness. die hele tyd daai point of view van Hoe lyk ek? Ja, as die kamera regtig geset up is, what goes on behind the scenes. Dis fascinating vir my. Mense wat hulle lewens narrate nou ook. Ek stuur dit vir my vriendinne aan, hierdie goed. Dis vir my komedie. Daar's mense wat hulle like regtig soos die, sê maar ek bestuur nou vandag en ek voel lekker. Ek luister nou 'n lekker liedjie. So hulle soos, "Yes, dis nou ek voel nou lekker. Ek gaan nou, ja, sing ek verder en kyk vir my kamera terwyl ek dit doen." En dan hou hulle dit. En dan later is hulle nou maybe by 'n coffee shop en gaan, "Oh, ek drink lekker koffie." Sit dit neer, oh, ek is by my vriende. Okay, nou sit hulle dit die dag bymekaar en dan narrate hulle dit. Verstaan? Probeer ene e-mail kom, ons maak elkeen ons eie een vandag. Gaan, she always knew that she was meant to do better things in her life. Nee, hel. And today she felt like, jy weet, en dan sit jy so half poetry by dit en dan musiek. Ding, klink, klonk, klank. Dis wat aangaan. So, dis weird. Maar dan eventually gaan ons so buite onsself lewe, want dit gaan meer gaan oor jou afneem as wat jy actually daar is. Presies, dat dis mooi gesê. Jy is glad nie meer in die present nie. Although dan sê jy ook natuurlik in jou voice over, being in the present is so important. The moment that I had that first sip of that first coffee, I knew that I was happy. En dan ja, dan sit sy, dan hardloop sy, dan sit sy die kamera neer, hardloop jy, dan kyk jy na die sunset. Nee, jy weet, dat die kamera agter jou rug is. Dis Nee, that's ek it. kan nie, ek kan Dis nie. incredible. Ek het 'n moment gehad, want ek was fortunate al om lekker te kon travel in my lewe as gevolg van werk oorsee doen. En dan, jy weet, jy is mos nou by 'n destination, jy Dis net enig gaan soos, daar's so baie foto's van alles buite vandag op die Sien dit, internet. Daar is 700 miljoen ander mense wat nou al hierdie brug afgeneem het nou hier by die, like, wat gaan jy nou? Nou gaan jy dit nou afneem en nou post en gaan, "Ek was hier." Ek's ook hier. Ek voel 'n fok nie, man. So it's like just actually just be like, remember that experience of actually just kyk na dit. Oh wow. It is incredible. Ek so Just oor make it dit personal. Ja, ons moet net bietjie hierdie is dit is nie meer goed vir my siege nie. Ek probeer baie minder op social media ook te wees. En ja, hier te wees ook as ek aandete eet of so, is dit vir my, ek vir Craig weet ook al hy moet daai ding neersit. Ek wil dit hê. Jy kan sien as iemand immediately distracted is met 'n foon. Dit ek stutter sommer as ek in 'n conversation met iemand Ja, is want en jy is hulle dadelik begin. soos Hallo. Ja, ek's baie erg oor dit. Ja. Luister jy? So. Of kan ek, okay. Wie weet, ek gaan nou nie verder, want jy is hier nie. Ja, jy so en kom ons altyd sit nou maar. Ja, it's just bad, dis bad. Dis net nie goed vir my nie. Almal kan doen wat hulle doen. Maar dis wat daai hofsaak mos nou in Kalifornië gesê het, is dat hulle, die groot slim mense het gesit in die goed design so die algoritmes sodat ons verslaaf kon raak. Of course. Dopamine Ja. verslaafde. I mean, Hulle weet presies wat jy van hou. Like my algorithm is puppetry. I love it. So cool. Ek sal sit en dit kyk. Dis nie eintlik meer Maar dit is soseer hoe dit jou mense vang, nie. maar nou is dit soos, maar I see my interests. So dis is So ek maar sit nog steeds. I mean, toe jy nou in die 70s, jy weet, jou ding gedoen het. Ja, maar ja. Ek was besig in die 70s. Het jy toe nou, jy weet, as jy wil iets oor puppetry gesien en dan het jy gegaan na 'n biblioteek en 'n boek uitgeneem of daar was 'n tydskrif wat 'n artikel wat jou vriendin vir jou gegee het en jy het dit die aand gelees voor jy gaan slaap in die bed of whatever. Ons En dit naslaan was werk, die né? enigste bietjie inligting wat jy gekry het van daai ding in 3 weke, 'n maand. Boeke gaan soek het, ietsie afrol. Dit was my research geweest. Nou is dit soos, Uitsny. ja, cool, dis jou interest, maar dit is So soos baie. alles. Baie. Nog, nog, nog. Dis crazy. En dit is vir my nogals ook 'n groot ding oor dat ek voel ons was gelukkig genoeg om problem solving te doen. Verstaan? Net in terme van nie net problem solving nie, maar dinge uitfigure. Of as jy kreatief moet wees, moet jy sit en regtig, of jy moet rondloop en dink, okay, hoe gaan ek hierdie doen? Hoe sal dit lyk? Jy moet dit uitfigure. Nou is dit ook net ChatGPT sê vir my, oh, ek wil 'n storie skryf oor dit of dat. Dit is scary en ek het ook gehoor dat iets soos dit, ChatGPT, kan dalk in die toekoms Alzheimer's veroorsaak en dementia because you're not using your brain enough, you're not figuring things out. So dit is bitter belangrik, dink ek, vir jonger mense om te speel, to put this down, om Problem dit uit te solving. figure en dan te gaan, okay, cool. Nou het ek hierdie idee, ChatGPT, let's play with that. So jy kan dit nog steeds gebruik. Dit is belangrik, ek dink vir my, weet ek, om AI te probeer uitfigure. Ek moet ook deel van daai wêreld raak. Ek kan dit nie heeltemal net gaan nee. We have to kind of Ons moet deel wees try van to stay nou. on top of it. Ek moet on top of it bly met social media ook. Dit is belangrik. Ons is in 'n bedryf waar dit nodig is om te adverteer en ja, stay with it, maar ook ek dink net soos wat ons moet deel wees van die nuwe dinge, moet jong mense ook probeer geïnteresseerd wees in hoe ons goeders gedoen het destyds. Het ons ook daai hinkering na voor al hierdie stuff. Wie ek dink ook jong mense doen dit nou. They are interested in goed fisies doen met jou hande of 'n bietjie let Ek go het of shit that. uit mekaar uitgehaal, myself geskok. En net soos, ek weet nie hoekom nie, maar ek wil goed gefiks het dan het ek goed uit mekaar uitgehaal en dan soos ek weet nie hoe om hier terug Dis te die sit nie, lekkerste maar dan ding in die wêreld. na die 3, 4, 5de keer begin jy gaan soos, okay, so hierdie so en daar. Yes, dit vat tyd, hoor. Soos ook met Dis ook die ding met die patience, die ek presies. werk om iets te Wil nou dit hê, immediate instant gratification. So vir my het ek ook met, dis hoekom ek met puppetry of ek het nou hierdie amazing projekkies met ATKV gedoen waar ons alles maak uit karton uit. En ek het 'n kursus gedoen, 'n puppet therapy kursus, waar ons alles uit, jy weet, enige objekte het jy 'n emosie bygesit. En dan moet jy 'n storie daaruit vertel. So dit is vir verbeelding ongelooflik goed en tyd, dit het tyd geneem om goeders te maak. So Ja, daai proses van werk en create and it takes time and storytell, ja. you see and that doesn't work and then you try differently. Ja. En dan wil mense vir jou 'n prys op iets sit wat jy gaan, maar ek het hierdie met my hande gemaak. Hierdie wat hierso is gemaak en tyd geneem. Is dit voel net eintlik, ja, dit is baie meer satisfying om so iets te kan doen. So ek's mal oor spoeg en plak en sny en create. I love it. Dit bring die kind in my uit. En dan om daarvoor betaal te kan word is 'n blessing actually. Amazing. Like ons het hierdie storieboksies gemaak. En ek wou dit my hele lewe lank, wel baie lank al doen. Waar jy ons het kinders se stories versamel en ou mense se stories. Enigiets wat hulle vir ons wil vertel van so 'n minuut tot 2 minute lank. En dan het ons dit record. Ah ja, en dan het hulle dit vir ons gestuur, skus, en dan het ek 'n hele like wêreldjie gemaak uit kartonne uit met stokkies en klein puppets of enige vorm van of lappies of whatever, dan het ons dit record en dis soos half 'n klein storybox wêreldjie. It's beautiful. Videoetjie. Ja, Oh, en waar is die? Dis als op my website op Swan Dive. Ja, Swan Swan Dive. Dive. Dis my company. Awesome. So ek doen dit al Ons vir gaan 2 kyk. jaar wat ons hierdie projekkie saam met ATKV begin het wat ons hulle net vir ons hierdie vryheid gee om hierdie lekker projekte te kan doen, om te kan speel en mooi werk te kan maak. Want ons het limerieke en idiome gedoen, ook alles. Een was soos groot karton wêrelde wat ons create het. Dis ek sê ons is maar ek en my partner Anel Wood, ja. She's amazing. Ja. Wat my terugbring na jou kinderjare. Die agter die kap van die byl kom, waar het jy gebyt het, die performing? Het jy op skool, laerskool was daar even, ja. Hulle het Actually, nie- ek vra altyd hierdie vraag, wat is jou vroegste memory as a child? Het Jessie. jy een? Toe jy dit nou sê, toe kom dit en hier het ek actually nog nooit genoem nie. My eerste memory as 'n kind waar ek voor mense optree was, ek dink ek was 5 en ek het 'n liedjie gesing, Hasie in die holte. Hasie in die holte sit en slaap. Arme Hasie, is jy bang? Kyk net hoe jou ore hang. Hasie hop, Hasie hop, Hasie hop, hop, hop. That was it. Dankie. En maar ek het dit voor mense gedoen. O. Dit het nou net was 'n flashback vir my. Wow. Miskien daai het ek daarvan gehou, dink ek. Ah. My pa het net vir my gesê ek het altyd as hy 'n liedjie begin sing, dan los ek alles, enigiets waarmee ek besig is en sing dit klaar. So hy het gesê daar was 'n liedjie, rol op die tolletjie, trek, trek, trek. Jy weet wat se tolletjie ek van praat. Ja, I mean, hier is 'n gesinsprogram. Het hy vir my gesê, hy het dit altyd so verbygeloop en gaan hy rol op, gaan sê hy, dan los ek alles en gaan net rol op die tolletjie, trek, trek, trek. So ek neem aan ek wou altyd sing of ek wou wel nie sing nie, maar ek hou van rympies en ek hou van voortrekkerliedjies en maar ons het nie drama gehad op skool daai tyd nie. Hulle het eers toe ek in matriek is, die jaar toe ek my klaarmaak met matriek, toe sê hulle, "O, ons gaan volgende jaar drama begin hê by die skool." Toe is ek so, Well, nice. Thanks, guys. Dankie. So ek's koor vir my hele met skoolloopbaan het ek maar koor gesing. Ons het bietjie revue gehad. Maar ek het nooit 'n rol gespeel nie. Ek het baie goed in my mondelinge gewees. Dis al waar ek tyd gehad het om te kan perform. En dan het ek 'n drama kursusie gedoen in matriek vir 'n maand by Lindy Stander. En dis waar die gogga my gebyt het. Wel, waar ek gegaan het, "Oh, kan ek hierdie gaan swat?" I didn't know. Ja. En Eisteddfod op skool? Ek het Eisteddfod gedoen, maar dit was ook toe nie soos wat dit nou is nie, nê. Ek het gesing, maar daar was nie, ek dink ek het een keer 'n gediggie gedoen. Maar dis glad nie soos dit nou is nie. Drama was nie wat dit nou is nie. So ek het ook En wat se jare is hierdie nou? Ek het in 99 was ek in matriek. So dit was dan nou maar voor dit in die 90s, ja. So, nee. Ja. Dis nie baie lank terug nie. Nee, dit is nie, maar dit is net hoe dit verander het. Nee, glad nie lank terug nie. So, ja, is nie. Ja, so ek meen, ek weet nie of dit so was op julle dag ook nie, maar ek weet toe ek in die hoërskool was, sodra jy moet begin vakke kies en goed, dan is dit soos aanlegtoetse en wat gaan jy word? Wat gaan jy doen met jou lewe? Ek weet nie wie ek is nie. Wat wil ek? Ja, shame, maar dit is nou nog pressure op enige kids wat in matriek is of nader kom aan die klaarmaak met skool. Ja, laat jy Hoe net moet rigting jy hê nou dat jy hierdie nou goed net nie vir die weet? soos samelewing 'n burden is nie. Asseblief, kry net 'n rigting. Jeez, ek weet nie, ek hou daarvan om hard te praat voor mense. Ja, het jy 'n aanlegtoetse gedoen? Ek moes, ja, en toe Obvious, ja. sou ek toerisme gaan swat het. O, daai was altyd te lekker Ja, is een. die easy Toerisme. ene. Ja, wat Soos, is dit? Hou nou van toer of wat? En hou jy van mense? Ja. So ek meen nou, Wel, dit hang af. Ja, ek Mense nie kan cool regtig wees, nie. Ja, mense kan nie cool wees nie. Hulle som jou op as hierdie tipe persoonlikheid. Ja, very boxy. Ja, verskriklik. En toe het ek nou maar net gegaan, "Ko, ek gaan toerisme swat," want my suster het dit gedoen. Want Oh, my ja. ma was so half, "Ag shit, wat gaan ons met Cindy doen?" Want ek het wiskunde gelos einde standaard 7. Ek was horrible daarmee. Anxiety gekry daarvan. Wel, daai tyd was daar ook nie iets soos anxiety. Ons weet nie wat dit is nie. Ja, dit was nee. Nee, nee. Angs. Oh, is wat? Wat? Sst. Nou maar Ritalin of iets, ek weet nie. En die woord depressie was verskriklik is groot skandewoord. Jy's siek. Daai persoon het depressie. We did not. Now it's like, almal is depressed. Ja, I guess because we are. Because Maar we dit are, het ook ons so het maar. amper Ons is mens. geword het nou. Daar's iets vir alles. Soos Alles word genoem, ja. ek nou nie net is nie 'n lekker dag nie. Dis nou, nee, dit is nou Ja, mental generational health. trauma and depression and Ja, it's great that it's identified. Dit is wonderlik en dat mens iets dit kan noem. Maar ja, ek meen, daai tyd is daar iets fout met jou as jy enigstens oor so iets Ja, gepraat dink jy het. dis hoekom ons so messed up is? Dat ons nooit Ek's was soos fine. Ja. I mean, ek is ook fine mees van die Ja, tyd. jy lyk Maar okay, ja. Ja, en dan Ek kan moet nie jy net onthou wat ons oor gepraat het nie. Dan moet jy net besluit. Ek gaan nou maar 'n verpleegster word. O, exactly. Ek toerisme van Toerisme. toerisme. Van in 'n Toe is ek travel gekies. agency werk. Toerisme, wat my suster het dit geswat en toe sou ek by die Stellenbosch College ek sou na daai koshuis toe gegaan het daar, het was als gereël. En toe gaan doen ek Lindy se kursus en toe sê ek vir my ma, "Ek het gehoor jy kan drama swat." En ek was nie eintlik eers goed daarin nie. Jy weet, ek het nie geweet of ek regtig hoekom ek meen, ek was nie, I don't know if I'm going to be good at it. Ek weet net ek hou daarvan om dit maak my gelukkig om voor mense op te tree of mense te laat lag, was actually die ding. Ek het altyd stupid goed gedoen vir mense by die skool se algemene periode, wanneer daar niks is. Die kinders het dan het ek maar ek het die eendag so groot hoedskool gebring en krale. Toe sing ek vir hulle daai. Mams, ek wil my oog grimeer. Doobie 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 doo. Lipstifie wil ek probeer. Die hele, dis dit soos 'n 20 minute lang liedjie. Nee, ek lieg. Dit is nie so lank nie, maar is lank. Ag nee. Doobie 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 doom. Doobie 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 doom. Is lank. So ek het sulke goed gedoen, en ek was altyd die clown gewees. En ek het dit geniet om mense laat daai, I suppose, joy vir mense te bring. En dis al hoe ek gedink het, okay, dalk moet ek drama gaan swat, want dis die enigste ding wat ek ook kon dink wat ek moontlik sal geniet. En toe in die eerste dag van universiteit van drama swat, toe staan hierdie lektor Soekie en Soekie sê, "Okay, almal beweeg rond soos we're monkeys. We're monkeys." En hier gaan onthou daai. ons is ape. En ek was so, okay, hoe, en ek onthou net ek het gedink, ek swat hierdie. Dis amazing. Maar ek het nou nie meer gedink is ek was Nee, soos, ek was so wat die bly. Ek sal hel? eerder soos 'n aap wil rondloop as wat ek agter 'n boek moet sit en iets swat. This I can do. Whatever, ek gee nie om hoe dit lyk nie. Ek was so bly geweest dat ek kan speel en swat. Vir my was dit meer soos Ek het gedink is ridiculous, maar judged it, ja, en ek was so, ek moet nou swat en my ouers betaal, ek moet nou hierdie Ek het dit vir 'n hierdie oomblik. swat, ek moet nou hierdie goed swat. Swat. Vir die drama. Nou fucking hier. Nou imagine ek vertel aan my ma, "Wat het julle vandag gedoen?" Gerol en gemaak of ons diere is en gemerge in mekaar en So waar ek onthou ek was op 'n in 'n koshuis waar daar mans ook was en die een ou het altyd vir my gevra, "What do you do? What is it you guys, wat doen julle? Wat swat, hoe werk dit?" En hy het die eendag verby my kamer geloop en toe ek hoor hy kom, ons het sulke klein communal plekkies, areaatjies gehad. En ek het gehoor hy het ingekom. Toe roep ek hom. Toe sê ek vir hom, "Does it when okay," want toe sê ek, "I'm just studying," ons almal het geswat en sê ek, "When I do this, does it look like water? Because I just can't get it right," dat ek so gemaak of ek my boek kyk. Like, dit is wat ek nou swat. Maar dit was eintlik wat ons gedoen het. In movement, onthou jy? Ja. Earth, fire, wind, like ek moes al daai goed in my lyf gevoel het. Ja, dit was vir my altyd so awkward, movement klasse. Ja, en ek het by Tuks geswat en movement was soos Ja, nommer 1 highly. vak. Soos die res. Was dit alles? Ja, ja, dit was movement by ons ook nogals huge. I wasn't good at it. Elke jaar was choreo. Net movement. Oh. Die hele departement. En almal moes deelneem. Ek was altyd awkward. Ek het nie geweet hoe om Ja, ek ook. myself so te express dat ek lyk soos vuur nie, verstaan? En vir my is En dit dit moet net nie lyk soos dans nie. Nee. Ek kan ook nie dit doen nie, so dis fyn. Dis vlamme. Ja. Dis wat ek nou gedoen het. So I was very obvious en ek het te logical gedink daaroor. Ja, En ek dan dink is die dis want ek was soos, ek wil 'n akteur wees, ek wil realisme. En nou moet ek soos Weird my, ja, ek jam. Ek het dit nie verstaan. En ek het 'n Maar, I mean, babbelas gehad 8 uur in die oggend altyd as ons movement gedoen het. Ja, is, oh, net te vinnig. Wow. So ek was nie great op universiteit nie, like in terme van performer. Maar sorry, jy het Krugersdorp toe Pretoria, Toe Pretoria. Hoërskool daar. Nee, toe kom jy Durbanville toe, né? Ja, so toe gaan ek Amper sê einde ek standaard so. 6. Ja, jy is Ek goed. soos, Oh, wie die hel Wikipedia. is die persoon? Ja. Ek so, oh, fuck. Nee, Emil. Durbanville. Daar, ja. Ek is bly. Ek is weer reg. Goeie Is jy research, met jy het my? jou research gedoen. Ja. Okay. Ja. Is dit jy? Waar was ek? Ja. Wie is ek? Durbanville toe gegaan standaard 7, so graad 9. Toe trek ons Durbanville toe. En baie gesukkel om in te pas. Regtig baie moeilik geweest vir ons hele gesin. Die mense was nie nice met ons nie. Wat? Dis 'n Nee, dit was Kaap die ding. Kaaps en ja, hoekom is hulle so lelik met die Transvaalers? Kom is Shame. julle, vra jy nou vir my? Nee, ek sê nie julle nie. Want ek is ook nie. Ek weet, ek bedoel dit eintlik ook nie so nie, want ek bly nou hier, so ek seker nou maar ook deel weer, maar dit was vir my so weird, ons aksent was gespot en ons net alles oor like hoe ons goed sê en dit was op Dis rof op 'n kind. Ja. Ons Veral het dit in besef. daai vroeë hoërskooljare wanneer die puberteit nou slaan en jy is so fees, ek ook lyk ek so en Yes. Oh, erg. En ek het baie puisies gehad. So dit was taaf. En maar even my ma het gesukkel, my pa ook gesukkel om vriende te maak. Hoërskool was vir my maar moeilik. Ek het gesukkel op skool. Die teenager wees was vir my taaf geweest. Ja, self. I mean, you kind of did it. En jy nou maar net maar die mense wat sê, "Oeg, hulle wil hulle skooljare oor." Ek is, wat? Gee, I ou. would rather No, die. I'd rather die. Regtig, as jy nou vir my sê, hoorie, hier is jou geskenk. Jy gaan nou weer Terug 16 skool jaar toe. oud wees. Baas. I would maybe do it if I can have all the knowledge that I have now and the confidence in myself. Yes, dink jy, Emil, maar hoe dink jy as jy Dan. al daai knowledge gehad het? Ja, se it tipe doesn't work that way. Hoe Dis soos as mense die vraag vra van as jy dit kon oor hê, wat sou jy gekies het? Dan is ek soos, wel, ek kan nie. Nou, So ek want as ek daai keuse gehad het om die regte besluit te neem. ek sal dit net so weer gedoen Ja, het. shush maar. Exactly. Ek dink as jy dit ek sou probably dan gegaan het, ag, I don't care, ek gaan hier in die badkamer sit of ek gaan daar op die ek sou nie omgegee het om 'n loner te wees as ek op skool, as ek nou geweet het wat of ek net weet nie nie. soos geworried oor die jocks en die bullies of like ek sal Ek sou probably moer so wie is cool jy? gewees het omdat ek nie geworried het. Oh, Maar dit bully is jy nou my. nie hoe die lewe werk nie, né? Nee. Dis 'n lekker hipotesis. Ja, exactly. Nee, ek sal nooit weer skool toe wil gaan nie. Nee. En dink jy? Ja. Ek het maar die onderwysers baie ge-challenge ook. Dis cool. Ek het baie gepraat en ek was altyd in die kak gewees en ek moes altyd op my teel buite in die klas sit. Op jou teel. Ja, ek het 'n teeltjie, daar was teels en dan die meneer gegaan, "Gaan sit op jou teel," of die juffrou. Dan het ek altyd gesê, "Meneer, as ek aanbye kry, dan gaan ek die skool soe." Dan maak ek dit, slaan hulle die deur so in my gesig toe. Dan sit ek maar buite. In die klas. Omdat ek maybe al wat ek gedoen het, is ek sal in die klas instap en hard lag. Dan gaan hulle, "Ag nee, ek kan nie vandag met jou nie, gaan sit op jou teel." So ek so, ek het nou nie eers, I didn't even do anything. Maar onderwysers kan jou regtig skaar. They can really mess you up. They can. Knak Ja, jou. hulle kan bullies wees. En dis ook mense wat hulle eie issues het oor skoolkinders wat hulle mee issues gehad het toe hulle jonger was, you know. So hulle identifiseer dit met iets wat hulle trigger. En ek het verseker onderwysers getrigger oor dat ek net loud was en silly was en bietjie die clown was en they didn't like that. En jy moet mos nou volgens die boksie wees en die norm wees en I just couldn't. Ek kon net nie. Skool is hektiek. Dis hektiek. Is nog steeds dieselfde though. Ja. I mean, I don't know, miskien is dit nou maar goed om daai jare te hê waar jy nou Gedissiplineer word. Ja, I don't know, dissipline leer. Of Seker dat jy in society kan pas. Dis al hoekom. Ja, nee. So ek weet hoe ek moet optree by sekere geleenthede. Ek weet, dis nou maar die regte ding om te doen. Dis nou maar nie taktvol as jy so optree daar nie. Dis seker vir dit. Dis net daai control. Ja, ek dink is maar net control. Een van my lektore het eendag vir my gesê, "Ag, jy suffer daarmee onder die ordentlikheid." That's perfect. Ja, ek doen. Nee, ons het nou maar net daai kalvinistiese Suffer onder die ordentlikheid. Ons mag nie begeer of Nee, nee, begeer. of nou ja, jy was net soos half op my plek en my werkies is gedoen en dan ek het punte is reg en alles en ek So as ietsie uit dit rook nie uitgaan. en drink nie en ja. Ek was soveel keer hoof toe gestuur. Maar dan is my werk gedoen. Alles is like ek is nie Ek's nie op daai manier stout dat ek dit sleg doen of drugs doen in die badkamer of sulke stuff nie. Ek was maar kind stout. Kom, wat se skool was dit? Was nog Kreers. Dis seker hier Kreersdorp. is Kreers by op daai tyd. Nee, ek het nooit Rook, want jy's drugs. nie 'n roker op skool. Ek het gerook. Dis hoekom jy in die hoofskantoor was. Ek het gerook op skool, maar hulle het my nooit uitgevang nie. Is dit? Nie vir rook nie, nee. Nee. Jy het daar agter die asbesklasse. Ja. Yes, daai asbesklasse. Exciting, ja. Ja. Maar Die nee, ek rokers was het nooit gevang vir dit nie. Ek meen, dit sou ek verstaan het. Cool. Maar dit was nie vir dit nie. Dit was net omdat ek loud is, my sokkies optrek en my, sê maar, my hemp uittrek, my romp uittrek om 'n karakter te wys vir my chommies wat gelag het daarvoor. Dan wag die juffrouens so vir my. "Kyk nou weer hierdie een, juffrou." Dan's ek so, oh, Oeh. okay. Rol jy jou oë nou vir Ja, jou. oeh, O, yes. Moenie dit doen nie. My ma het altyd gesê, "Sê net jy's jammer." Dan gaan ek het, dan gaan sy, "Maar moenie sarkasties wees nie, bedoel dit." Maar hoe moet ek dit bedoel as ek dit nie bedoel nie? Want dat ek gaan, "Jammer, juffrou." Verstaan dit, dit werk ook nie. Jy moet regtig bedoel jy's Daai is jammer. soos, ja, Ja, ek het gesukkel met dit. parafin op daai vlam. Jammer. Ek het Jy is nou besig om attitude. kwaad geraak vir my. Want ek sal ook net it was laughable to me. Hoekom is dit nou so erg dat ek rooi handskoene aan het met my blou uniform in die winter omdat ek het spoegie gery, verstaan? Dit moet blou wees. Okay, relax. Ek sal laat my ma vir my bloues kry, relax. Dit freak hulle uit. Ja, ek onthou oor sulke, dan nou voel dit net ook iets soos die roker ding. Dit was hierdie moerse ding oor hierdie kinders wat rook en dit uitgaan en detensie en dit is ek soos, maar nou is dit soos Ek hoor daar's Is nou dit- sensors vir vapes by die skole. O, So hulle in die kan klas. Ja, ek weet nie of waar jy instap of Die uit hele of iets nie, maar skool. daar's soos Of of jy vir drones. deur 'n ding stap soos, ja, trouens. Nou, fucking Ek sal nie skiet die kind verbaas sommer wees as daar dit as een van jy die dae toe- gebeur nie. Ja. Hy Kind ontplof dood, iets so in as jou sak. Wat? Ja, hy interfereer met die en dan Ja. Ek dink is van daai soos wat jy deur die lughawe, man, wat nie meer daai goed. Ek dink, ek weet nie wat dit is nie, maar ek het gehoor een van die kids het gesê hulle doen dit nou om te check of jy Heavy vapes het of nie. days. Ja. Heavy day. I don't know if it's everywhere, maar ja, vir ons is dit net, o, jy het gerook. Jy kon net ruik aan ons. Ja, maar ek was hoofdirigent in Durbanville. Al was ek, jy weet, gesukkel met, ek het toe eventually vriende gemaak en toe is ek hoofdirigent want ek Inne. seker maar loud. Maar dit was cool. Dit het ja. Ja. Maar sê sy sê die entertaining en die grap maak en so to being the clown, waar het dit vandaan gekom? Was dit Ek weet nie. My ma wou drama, my ma was so lief vir drama gewees en sy wou dit graag gedoen het vir drama swat, maar hulle het nie geld gehad nie. En sy het vir my en my suster bitter jonk gehad. So she couldn't go study en so haar omstandighede was so dit het dit glad nie toegelaat nie. So maybe het dit maar gekom van haar af wat sy so lief was vir optree voor mense. En sy het dit altyd aangespoor as ek goedjies gedoen het. Like vreeslik gelag en gedink, het dit gevier. Maar ek weet nie, Casper de Vries het nog destyds het hierdie sketse gedoen saam met Solly Philander en ons het video's daarvan gehad wat ons opgeneem het op, ek weet nie, random kanale. Maar hierdie spesifieke een sal ek nooit vergeet nie. Jesus, en ek was in die laerskool waar hulle gepraat het van hy het so Casper de Vries het so 'n ou persoon gespeel wat na 'n kuns kyk. Kan nou nie onthou wat jy dit noem nie. En dan het hy gegaan, "Hierdie is 'n stil lewe, stil O, so lewer, stil curator. lewer." Dan praat hy oor sy lewer. O. Want hy drink die hele tyd so en dan praat hy nou oor hierdie skildery. En ek het dit nagemaak en dan het vir my familie opgetree. En dan het hy en Solly Philander het gespeel vir hierdie kindertjies is in die kleuterskool en gepraat van wat hulle ouers het om te brag oor hulle ouers, maar dan is dit goeie soos Soos Kwashiorkor of hulle het al hierdie heavy of hy het gesê, "I was abused." Dit was verskriklik, maar vir daai tyd was sulke goed nie so erg gesensor soos nou nie. Nee. Ons kan ook nie meer mens kan nie meer komedie doen soos wat jy komedie daai tyd gedoen het nie. Nee. Almal is verskriklik sensitief oor alles. Dis scary oor, like, ek is ook nog nie baie goed daarmee nie. Ek kom agter as ek tussen jonger mense is wat ek gaan, mag ek O, shucks. Okay, sorry. Ek weet nie. John Cleese het 'n ding gesê van wokeness kills creativity. So daar's ook 'n ding, jy weet, daar's maar fine lines. I'm not saying daar's seker goed wat 'n sê het. Ons is besig om nou, ja, ons was nou van die een ekstreem na die ander ekstreem en nou moet ons half Nou moet bietjie ons die terug. Difference split. Ons moet nou daai plekkie vind where we all respect each other. Maar kom ons relax bietjie oor sekere dinge. Ja, en ek dink komedie, sorry. Nee, sê. Ek wil hoor wat jy sê. Nee, want jy haal mense uit en jouself, want dan as jy oor jou goed lag, then you can go through it and continue. Dis comedic relief is om laat lag bietjie vir jouself. So ek is goed, ek dink dit is ook iets. Ek lag vir myself. Ek gee nie om dit te doen nie. Ek dink ook dit het maar gekom oor my Pisces en my goed, jy weet, toe's ek nou maar die clown. Like, I'd rather, dit was ook maar 'n mask. Dat jy kan cope met sekere goeters. Dan raak jy nou maar die stupid enetjie. Wah, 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 want people then they won't see whatever you are feeling, I suppose. Ek voel komedie en tragedie is absoluut, het mekaar nodig. En as dit nie was vir my hardships in my lewe en erge dinge wat met my gebeur het nie, dan sou ek nie gewees het wie ek is vandag en ek sou nie die tipe storievertelling gedoen het waarvoor ek lief is. Het al my manier van stories vertel het altyd 'n bietjie van 'n donker kant. Twist. Jy dink jy lag nog en dan is dit so, ooh, dis bietjie ongemaklik. Sjoe, Ja, vang jy my nou wag nou daar? bietjie. Ai, hy sit. Sjoe, wanneer dit nou? Ek dog is nou net so. Soos dis ons altyd 'n bietjie van 'n ah, fuck met my werk. Ja, ek ook maar daai komedie met 'n donker kant. Yes. Roald Dahl. His way of storytelling is my favorite. Maar dit is die beste. Dit is of die mees truest amper. Dis waar. Lag met 'n traan. Exactly, is maar dit lag met 'n traan. Ons sê dit, maar dis my favorite. Muriel's Wedding. Oh, Ek het nog steeds nie gesien nie. It's Nee, terrible, Emil, Muriel. Terrible Moet Muriel. Ek moet dit Yes, kyk. daai is een van my groot inspirations in my lewe. Groot. Ja, love. So daar's nie vir my goed en sleg nie. Dis it needs the other. Dis net balans. Nice. Ja. Ja. Testing, testing. Is this thing on? Hello there. Just a quick interruption. What makes a good podcast? Good sound. And what makes good sound? Great microphones, which we have thanks to Bothners. They're a music store. They're really cool. Check them out online and enjoy the episode. Gaan jy nou universiteit? O, so dit was op, ja. Ja, eerste jaar. So wat op skool was jy nou maar soos, okay, ek gaan nou maar, o, toerisme. Okay, toerisme. Kus ek is nou by. Okay, Kom ons how's begin it? hier. Ja. Sorry, Dis 'n goeie man. ene. Sjoe. Ouderdom. Okay, en toe sê jy nou soos, okay, dit is nou maar ek gaan nou na die college toe en dan gaan ek nou 'n toeragent word of Ja, of whatever toerisme jou bied, I vlugte suppose. boek. Goeiemôre, waartoe wil u vlieg? Ja. O, dit Ons klink kyk lekker, gou-gou. ja. Ek het nie eers geweet wat dit sou beteken nie. Daar is geen kaartjies meer nie, mevrou. Ek het tik geneem daarom op skool, so ek sou nogals goed getik het. Omdat ek nie wiskunde gehad het nie, was ek in die tikklas, wat nou anders klink as toe. Maar Ja. ek onthou, ek het ook tik gehad. Is dit? Ek weet nie of ek net tik probeer het vir, nee, ons het graad 8 en 9, is nou 6 en 7 soos alles gehad. Huishoudkunde. O ja, tik. ja, self. Ja. All of it. Ek wens ons het houtwerk gehad, ou. Die kinders kan nou houtwerk, die meisies. My suster se dogter het tegniese tekeninge, ja. Eindelik. Ja, uiteindelik. Jy kan Ek sou dit houtwerk gelove vat het. Ja, ek sal dit Ek gelove was het. so sleg in huishoudkunde, kos maak, kom want ek het klere maak though. Ek meen, dit het te doen met creating, so. Ja, want ek het daar's 'n episode van Charlize Theron nou, sy met iemand praat en toe sê sy sy was so vroeg independent, want op skool het jy net geleer soos sy kon kook en sy kon sou en sy kon, want hulle leer dit net op skool. So ek sê, ja, dit is nogal 'n cool ding van Suid-Afrika. Dis waar. Ek kan onthou dit, ja. Ek het, weet jy wat ek nogals ook baie skills geleer het? Het gaan nou so klein bietjie van die pad van die storie af, maar ek het in Voortrekkers. O. Ja. Sy in die Voortrek. Ja, ek was lank in die Voortrek. Ek het die beste Voortrekker liedjies. Ek was obsessed met Voortrekker liedjies. Go. Kan ek vir jou my een van my favourites sing? Ja. Hierdie is ek het hom like fisies gaan sit en leer, want hy het baie hy's wordy. Okay, hier gaan hy. Wat maak 'n trekker ver in die veld as hy self sy kos moet gaar maak? Hy maak 'n vuur en braai oor die kole, lekker stokbrood en vars boerewors, klein pappoetjies roosterkoek, aartappels en soet pataats, heerlikie spyse so voorberei. In die veld vind ons boonop rus vir die siel en leef ons na aan moeder aarde en leef ons na aan moeder aarde. Ja, dis onder andere een van die Voortrekkerliedjies. So beskrywend en so like storie vertel op sy beste. Ja, ek het dit gelove. Toe jy nou sê trekker, toe sê ek o nee, 'n trekker, 'n trekker. Voortrekker. Kan nie so ver terug. En ons het geleer spoor sny, so in die veld gesoek na spore, geleer van die veld, geleer van, soos ek onthou die eendag het ons 'n papier gekry, dan staan daar, jy moet nou al hierdie goed gaan versamel. So met 'n bokdrolletjie, 'n springkantjie, 'n tipe grassie, 'n tipe, so dan moet jy al hierdie goeders nou gaan collect. 'n Tipe klippie, en dis so 'n slim manier om vir kids te leer van die veld en te leer van die Ja, wel, liefde te kweek. Fisiese goeders. Ja, kleiner dingetjies raak te sien. En naaldwerk. Jesus, ek het nou nog 'n baie cool triek vir naaldwerk met 'n naald wat ek 'n knoopie kan maak aan die einde. Dis nou van my skills op Voortrekkers. My wys. Stokbrood, O, ek wat jy onthou. lekker lantern bekruip, so hoe jy in die veld dit dan. was van. Daai is cool skills. Kerf vir dinge te seep uit. Ooh, ek het die ergste spuitkak van my lewe gehad op een van die Voortrekkerkampe. Ek het gevoel doodgaan. Het jy seep geëet? Nee. O ja, seep en toe kom jy. Ek was nooit nou seep geëet het. Nee, was dit dis klomp skole van verskillende skole af en streke af. So dan is jy in hierdie moerse tent en almal, jy lê en vries jou dood in die aande. Ek het so 'n dun slaapsakkie gehad. My pa het my geleer laat ek dan doen ek net dit. Jy moet reguit lê in jou slaapsak. En nie opkrimp nie. Jy moet straight lê sodat jou bloed sal dan vinniger regulate, so vloei. En dan maak dit so half 'n klein, jy in die slaapsak raak so half 'n regulator, jou body heat O, soos raak. So soos hou 'n op om dit te greenhouse. doen, lê. Of dalk het my pa net stront gepraat sodat ek net nie dit doen nie en kan relax. Ek weet nie. Laat ek kan ek weet nie. Maar ek onthou ek het so met my Sal probeer. Ja, probeer. Ek kan hulle Lê laat weet. reguit in die aand as jy in jou duvet klim, in jou slaapsak. Ag, wat ook al. Nee, maar ek het ook al geleer soos nou like mens moenie myself te toemaak met goed nie. Ja. Ek begin sweet. Ja, jy moet 'n bietjie koud kry. Ja, so your body needs to regulate. Ja, dis gesond. Staan in Finland of in IJsland wat hulle die babas van die pram so buite sit. Dan lê die baba daar. Dan sê sy soos, "Wat die hel?" Dan sê sy, "Nee, is goed vir hulle." O, wat? So daai cold plunges maak dan sin. Ja, die Suppose. cold plunges. Ja. Maar toe het ek gaan onthou toe ek op 'n long drop gesit in die aand, dis pikdonker, jy het jou flitsie in hierdie gat in die, it's horrible, dit vrot. En nou sit ek daar en ek het spuitpoep en toe kry die hele, almal het inspuitings gekry. Daai hele Sommer inspuitings. Penkop en Dravertjie kamp. Ja, kom, hulle het ons so deurgeryg. Ek het nog 'n inspuiting gekry daar by die kamp. Dis rowwe tye. En dit was nou nie verpligtend nie. Dit is iets wat jy Nee, my ma het insist dat ons dit doen. Op skool was jy so 'n bietjie van 'n nerd as jy voortrekker is, maar ek het skeel geleer. Dit was toe vir my, op die ou einde het dit my gevorm en deel gemaak van wie ek vandag is. En dis nou nog goed wat ek gebruik daarvan, die liedjies, die Het julle daai liedjies op skool gesing? Ons het van die liedjies gesing, ja. Ek onthou in laerskool het ons 'n klas gehad. Soos in die rooster, een keer 'n week, dink op 'n Dinsdag of iets, 10 uur op 'n Dinsdag. Onthou mens hierdie goed. Probably maak ek dit op. Ek onthou dit. Dis hoe dit was. Dit was presies. Dit is hoe dit was. 10 uur op 'n Dinsdagoggend. Ja, en dan gaan jy na die een juffrou se klas toe. Klavier, die Dan is dit koorjuffrou. sangklasse. Ja, en dan die hele graad of die hele klas, jou klas, graad 1B gaan dan nou na juffrou Grouling. En dan sal sulke boekies gewees. En dan vat jy boekie en dan sing almal. Ja, dan sing jy vir 'n hele periode. Dan is jy weet Dis wat Ja. Exactly. Ja, en dan Ek is ek love it. Dit is so great dat ons liedjies moes sing. Dis daar waar gediscover is, want my koorjuffrou het toe my ouers gebel en sê hierdie kind moet gaan vir O, is sangklasse. dit? Ja. Gug. Maar ja, dis nou nie. And that was the beginning. Ja, daar het alles begin. Ook op 5 my pa my op verhoog gestuur by die kerkkonsert. Ons sing ek Regtig? "Kom in my hart, Heer Jesus". Ja. Ek wens ek kon dit beleef het. Ja, dis 'n ander, ja, mens is so klein as jy het net daai ego en selfbewustheid en jy is soos okay. Ek sing. Poep, poep, exactly. En Maar dan probeer partykeers jy is jou maar hele lewe. skaam. Dis ook maar net deel van wie hulle is, ja. Ek het somehow net maar dit gedoen, ja. We just accepted and did it. Ja, maar dan eventually dan word jy Yes, dan begin hormone in te tree of selfbewustheid of whatever. En dan die shame en die kalvinisme van ek moet nou nie groot wees Ja, nie, maar tog ek nie moet jou net lig laat inpas. skyn te veel nie, maar dit is dan wat hulle doen. Hulle demp jou lig hier op skool. Tog Hoekom? almal nie te veel nie, nie te veel nie, nie te Ja, nou nie te I think it's good want mens moet niks te Difference between arrogance en te humble wees, jy weet, like split that difference, I suppose. Ja. Maar jy moet confident kan wees, jy moet glo in Ja, ek dink dit is belangrik Yes. vir ons. I mean, soos toe jy nou op universiteit kom en begin hierdie acting ding swat. Was dit jou wens? Wat was jou droom toe? Ek was nie goed nie. Huh. Ek was kak. Ek was nie ek het niks geweet nie. Ek het nie van Eisteddfod afgekom nie. Ek het nie van enigiets afgekom nie. So ek het Ek dink dit is beter Ek het so. net, ja, een van die lektore het actually gesê, ek onthou die eerste dag op universiteit ook. Ons het die ape gedoen en dit was vir my soos, "Ag oh, jee," en toe is daar een van die like teaterwetenskap klasse en die onderwyser het, ag, die lektor het gevra, "Wie van julle het Eisteddfod gedoen?" En dan was hierdie een chick was soos Ah! en hy het gesê, "Wel, vergeet nou dadelik." Ja, ek weet. Ek weet ek het. Al my En ek was so, taaltjies. ag nou gaan hulle dink presies. Nou gaan hulle dink ek is, en toe gaan hy, "Okay, julle moet nou vir my onmiddellik alles vergeet wat julle daar geleer het. Alles wat julle daar gedoen het, scrap it." Toe sê ek so, oh, ons almal begin gelyk. Yay! En ek onthou daar was hierdie een girl so, "Hoekom is jy hier? Hoekom wil jy hierdie doen?" En die een meisie het gaan, "Ek wil eendag in die Gollie wees." So ek sê, "Okay." Ek het nie daaraan gedink jy kan, oh, okay, ek kan seker dit doen. Ek het nie gedink ek sal ooit TV doen nie. Ek het nie gedink enigiemand sal my wil op TV hê nie. Ek het maar net gedink oor my vel. Ek was vreeslik selfbewus daaroor. En ek het net gegaan, ek wil net enigiets whatever doen wat entertaining wise is, creatively. So ek het geen plan gehad nie, geen. Ander was soos Hollywood. Almal van hulle is nou doen nou ander werk. Dis die ironie daarvan, actually. Ja, daai van, do you want to be a celebrity or do you want to be Is dit a gaan hierdie oor creator, famous an wees? artist? Presies. Where is the Presies. En fine as jy dan nou eendag net in dit wil speel and that's your goal. Dis Go cool. for it. Then it's clear. Lekker. Maar Maar dan ek weet daai jy was of nie jy my hoef plan te nie. swat dan nie. I mean, gaan maar Nee, net wat gaan net hier om. Ja. Gaan verby. Gaan verby en doen een van 'n Bel daar vir Melinda. Act voor kamera kursus. Ja. Vra vir Brooms en dan Ja, join die agency, kry jy vinniger daarso. Ja, hierdie gaan nou vir jou boring wees. Ja, exactly. So I was glad. Ja, ek was eintlik bly dat ek daai proses moes deurgaan. O, my maag gaan so krenk krenk. Alles okay. Is dit nou Ja, is fyn, dankie. die herinnering Maar oggend. van die veldskool? Voortrekker daai dag op die Op die lang drop. Wat is dit met 'n lang? Dit vir my, ek onthou op my ouma was 'n plaas. Dan het jy ook, daar was 'n binne badkamer, maar dit was net soos in die aand as jy nou moes gaan. Dan gaan jy daar buite en dan ek was altyd bang daar's 'n slang Ja, daar en onder daar wat kon nou wees. Ek weet ek is ook altyd bang vir die slang. Maar ek dink dit is 'n bietjie Hoekom ver. dink jy dis sal die slang nou in daai letterlik kak lê? Hy het daar ingeval. Mense kan. En dan as jou boude nou kom, gaan hy gaan nou alles gee op jou boude pik. Ek kan in myself 3 meter hier opseil. Hoekom? Maar Dis, dit jy is het wat goed jy gedoen doen. in daai klasse wanneer jy die aap, jy moes die slang gedoen het. Ja, ek moes. Slang in 'n long drop, go. Okay, maar wat 'n jaar is waar is ons? Ja, ek gee Ja, vir my ek moet spesifiek bietjie aan hierdie meer. details. Skus. Ek het nou heeltemal met die lang Dit was jou maag. Ja, ekskuus. Ja, so terug by die wat het ons oor gepraat? Universiteit, eerste jaar. O, ja. Maar jy sê toe dan jy was nou sleg. Nee, ek was nie 'n goeie performer nie. Ek het regtig was net geen kennis gehad van O, wat dit okay. is om Maar toe wat jy nou drama is. Ek het nie eens geweet wat 'n roll down is nie. O, So, nee. toe is hulle so, o, ja, dit's dit. En dan is ek so, ah, okay, wat's dit? Ek het niks geweet nie. So performing wise, ek was nie gecast en goed nie. Ons moes in elk geval in ons eerste jaar moes ons tegnies doen. Ja, stel maar. Which I also think is great. Jy moet dit leer. Ja. Maar daar was so 'n paar studente wat gekies was om in een van die goedjies woordkunsprogramme te speel wat dan KAKNK toe gaan. Soos drie van hulle was gecast geweest en ek was so jaloers. Like, hoe het hulle dit gekry? En toe sê ek soos, okay, shit, game on, okay. Tweede jaar, o, my ma, dit was die enigste show wat my ma ooit vir my gesien het. My ma is oorlede toe aan die einde van my eerste jaar. Toe doen ek 'n ding genaamd Ek droom ek kan hardloop. En dit was 'n honourstudent se produksie gewees. So dit was kort, so sê maar 20 minute stukke. En ek en twee ander girls eerstejaars was gecast omdat ons al twee half semi dieselfde looks het. Donkerbruin hare, bruin hare. Ek dink dit eindig maar daar. Bruin hare. Ja. En ons moes al drie dieselfde goed doen en dan sê ek iets, dan sê sy iets, dan sê en dan beweeg ons dieselfde, jy weet. En ek onthou net ons moes so 'n koppie vashou, elkeen van ons. En dan moes ons dit draai en daar was water in gewees. En dan moet ons weer iets sê en dan kyk jy na die koppie. En ek was so nervous, my hand het so geskud, laat die water so uitgeval het. En toe wat doen Cindy? Toe hou ek my ander hand. So toe breek ek die hele I got it. So I broke the whole illusion of us three doing the same thing. En my arme ma het dit gesien. That's the only performance she ever saw of me. En ek was kak. Ek was so nervous. Ek het nie control gehad nie. Ek het hierdie het my en ek het nie jy weet, ek weet mos nou ons moet dieselfde bly. Doen eerder dit as wat jy dit doen. Ja. So al daai tipe stuff, ek onthou ek was soos, shame. Sy het seker gedink my kind is in die verkeerde bedryf. Ja, hoe gaan ons nou? Hoe? Waar? En toe daarna toe doen ek in my tweede jaar toe doen ek 'n kinderproduksie. Hoe min geweet dat dit my lot gaan wees vir 'n paar jaar na ek geswat het. En ek het eers aan die einde van my derde jaar besef ek het nog nie genoeg gespeel nie. I haven't had enough. I haven't been cast in enough things. Ek het nie kans gekry nie. Ek weet eintlik nog nie veel nie. En toe sê ek vir my pa, ek dink ek moet my honneurs doen. Ek net omdat ek net ek I don't think I'm ready. En toe kry ek 'n rol in Hamer van die Hekse, wat amper is soos The Crucible. Wow. Dat is soos die heks is amper. En toe wen ek vir beste aktrise daar met dit. Ja, en toe sê ek soos, "Ah, okay, here we go. I'm actually Ek het mense gehad wat in my geglo het en my begin cast het in my honneursjaar. Gaan net, "Ek dink jy kan daai doen. Ek dink jy kan daai doen." And I also wanted to step up, want ek was die hele tyd soos, "Ag, dis net simple Cindy. Ag, Cindy maak net jokes. Cindy is die ene wat maar net sy speel die ou net die silly stuff, die sidekick chommy or whatever." En toe daai het dit so 'n bietjie begin draai wat ek gegaan het, wat ek self gevoel het, "Oh, okay, I think I can do this. I think I can do this acting thing." Ja. Soos vir, ja, jenne. En dan Dit het soos 'n sy eie journey varsity ook, jy weet. Ja, ek meen, ek onthou op eerste jaar wat ek het my ouers was al klaar soos, "Okay. Goed. Nou gaan jy die drama swat," en ek het my eerste acting eksamen lekker gedryf. En ek was soos, "Shit. Ek nou dis wat ek wou doen en nou Nou dryp ek. Yes, wat nou?" Ja, en dan is jy soos, "Wat die hel." Maar dit was moeilik, soos teaterwetenskap en goed, like en teaterteorie or whatever. Was moeilik geweest. Al die Ek het dit gelove, ja. geskiedenis en goed. I wasn't good at it. Ek was dit is Ek wou net drama en perform. filmkunde. Ja, dit was my favorite vak. O, me too. Ek het Ja, baie so daarvan cool. gehou. Ja. Maar ek was soos, ek wou perform, ek wou actor wees. Nou kan ek nie my eerste acting eksamen gedryf. Dis Ek dink ek het terrible. myne ook gedryf. Wel nee, ek het dit nie gedryf nie. Jesus, maar ek het op my gat 40% deurgekom. gehad Ja, of iets, dit ja. ja. Dit was deur, né? Ja. Ek dink 33 en 'n derde. 33 en 'n derde. Dan pas jy. So daar 'n oomblik vir jou, was daar 'n oomblik wat jy gevoel het like, "Okay, I can do this. I know how to," want dit kom maar terug by daai you have to have confidence. But we don't have to want jy wil te veel hê dat jy gaan, you know wat, ek kan whatever doen. Ja. Op universiteit? Ja, of wherever. Wel, dit so aan die einde van my derde jaar toe, so hulle het elke jaar het hulle die awards en toe wen hierdie een girl beste aktrise en ek soos, "How am I going to I want to be that. I want to be there. I want to feel that. Hoe ek wil nou ernstig opgeneem word en hoe gaan ek dit doen?" En dis toe ek het toe met my pa gepraat en gesê, "Kan ek nie maar net ek moet my honneurs doen. I just don't feel ready. I haven't played enough. Ek moet speel." En dis toe ek Hamer van die Hekse gekry het en daai rol toe ek wen daarvoor daai die volgende jaar. Toe gaan ek, "Okay, that's when I went. Ek dink ek kan hierdie doen." Ja. Maar dan word jy in die wye wêreld in gegooi. Want even like arriving at the audition, en goed, jy moet instap met 'n bietjie van 'n "I can do this." En dit is ook moeilik met ons upbringing en goed, waar jy nie Oh, tog aangespoor net was nie. om nou jy weet nou jy weet ja, wat die woord, om amper sê hands net soos Ja, moenie vir jou hands hou nie. Ja, of nou dink, Waar baie jonger mense is nou word so opgehef dat jy amper overconfident is en dit ook 'n probleem vir jou raak, want jy is dalk nie eintlik so goed nie. Somebody lied to her many times. Oepsie. Ja, dis So, erg. ja, Maar that's ek was nou worse weer even, I think. so erg op myself en ek wil net nie daai dat weet. Soos ek wil eerder weet ek is super sleg. So het my baie lank Yes, gevat. maar dis ook sleg, Jy man. vra die hele tyd, maar is ek? Ja. Is ek? Dink ek op 'n stadium met mense gaan soos Ja, jy's goed. Of jy kan dit dat doen dit net. Ja, but that's it. Doen dit net. En nou toe sien nou daar in die Ek het wêreld in. Ja, wel, ek het Hoe aan die dit gewerk in einde jou van my honneursjaar, toe kom Susan Beyers na my toe. Toe sê sy vir my daar's audisies vir Kringe in 'n Bos en sy dink ek moet gaan audisie. Dit was toe my heel eerste audisie, professionele audisie. En Is dit vir 'n Play. Toe's dit vir die Play, ja, wat toe nou travel deur die land met na feeste toe. En toe gaan ou toe sê ek soos, wel, as Susan Beyers dit sê, then it gives you a bit of confidence. So ek is toe soos, I'm gonna There's go. a sign, ja, take it. Toe gaan ons Kodak toe en gaan neem 'n foto daar vir profile pics, want jy moet toe nog jou CV en jou foto saam so gee. O ja. Staan ek al met en toe kry ek die rol as Kate McDonald. En so dit was 'n goeie boost vir my gewees om te gaan, okay, jy's in die you going in the right direction. En toe kry ek sommer my eerste ad ook losgeslaan. Toe sê ek soos, this is gonna Wat 'n be ad was dit? easy. En toe ek klaar is met Kringe in 'n Bos, toe kriek kriek. Oh ja. Niks. Stil. Toe is ek nog in die Kaap. En toe sê ek vir my pa, ek dink ek gaan Joburg toe trek. My vriendin is toe daar reeds as aktrise en ek weet nie wat, ek dink sy het 'n TV-job gekry. En toe dink ek maybe is dit bietjie makliker in Joburg. En dis toe my kinderteater begin het. Dis nou 2000s. 2003. Ja. En toe begin ek serieus kinderteater doen. Ja, en dis waar ek jou ontmoet het, onthou jy dit? Kinderteater. Wel, ons het beide kinderteater daai tyd gedoen en toe het ons saam by Midstream, dink ek, gaan lees. Emil, wow. Kinders. That's long ago. Ja. Daai het vir my Dis die eerste keer wat ek jou ontmoet het. Wow. Ag, that's beautiful. Midstream het vir my baie beteken op die ou ende. Daar was hierdie juffrou Elsefie, ek dink sy is nog steeds daar en sy het altyd vir my maar sy het dat ek haar boeke opneem. Haar klas. Soos ek het net dan ek het op 'n CD laat vir haar gegee en dan sy het dit in die klas gespeel, net vir haar klas. Dan het ek boeke op na al haar boeke vir haar voorgeles. En sy het vir jare dit gedoen. Dan dis hoe ek vir Koenraad Raal ontmoet het. Ah, Dan wie het is ek hy? vir Koenraad gesê, hy doen vir Amanda Strydom al haar songs en vir Birgit. Hy en al daai en Koenraad het so half 'n studiootjie gehad en dan het ek gaan sit, dan lees ek die boek en dan maak ek merke waar ek foute maak en kom Koen en dan fix hy dit vir my. En dan sit ons dit op 'n CD en dan gee ek dit vir die juffrou en dan speel sy dit in haar klas. Ja, sien. Vir soos jare het ek dit gedoen. Ja. En ja, so ja, dis ook waar ek jou in die eerste keer ontmoet het. Ja. Ek kan dit nie Met die glo nie. Midstream. Wow. Maar ek onthou net jou energie. Ek was net soos, ek het net hierdie energie gehad. Dit was net soos Baie. ja, Hoi. dit was nice. Ja, lekker. Infectious, ja. That's good. En die volgende keer dat ek jou sien, toe Boetie ons. toe boetie en suster ons, toe so hang ek my baadjie op in jou badkamer, want ek het 'n vet, ja, Wat het jy gaan doen? Wat gaan doen mens in 'n badkamer? So dis nou binnelanders vir Dis mense wat nie binnelanders? weet nie. Ja. Toe is jy nou al vir 70 jaar Ja, ek sukkel Annelies so Roux. 1000 jaar daar. En my boetie kom daar aan. Maar jy het ook al soos drie broers gehad wat almal Ja, fake die was. een was 'n fake broer gewees, gemaak of my boetie is. En toe het jy ons Kom het so ek gelag eraan. want jy moes badkamer toe gaan. Dit was soos die eerste scene. Kom ek het met jou deur aan. Hallo. Yes. Ek is jou boetie, kan ek jou badkamer Kan ek gebruik? gou gaan kak? En die rede hoekom ons toe sê jy moes gaan kak het, is want later kom jy terug en sê ek het my baadjie vergeet in jou badkamer. Toe gaan ons, wat het hy daar gedoen? Ja. Wie gaan gou toilet toe, trek jou baadjie uit, hang dit Ek op. het gou, ja, laat ek nou behoorlik kan. En hy los hom daar. So hy het hom opgehang agter die deur. Opgehang. En Hoe groot is hierdie Annelies- badkamer? Ek het hom nie gesien nie. Annelies, ja, andersins, sy was toilet toe. Sy het dit gesien, toe daar gelos. Aangegaan met haar lewe, hom nie gebel en vir hom gesê, hoor ek kan jou baadjie vat, as jy klaar gekak het in my badkamer. Maar jy het seker gekak. Want jou baadjie hang hier. Weet nie hoekom jy dis moes uittrek nie. Oh, ons het gelag. Wat het vir jy dit. gedoen in hierdie badkamer? Wat soek jou baadjie in my badkamer? Ja, toe sê hy. Maar voor jy by binnelands kom was dit was al Nee. Egoli, Generations. Ja, well done. Nee, maar dis Wikipedia, so ek gooi hierdie goed so Maar of klein met 'n- rolletjies is dit in waar? Is dit alles. waar? Alles Ja. is maar ook Ek het en ook als. Ook gehad op Generations, dit was insane. Ja, het jy? Daai SAIK studios. Vinnig. Ja, In en ja. uit. Ja, hulle skiet net soos Soos, jeez, ek het nou net, dan is dit 11 uur in die oggend en het ek 3 scenes gedoen, ek's uit. Ja, So ek dit so, was wow, lekker. dit was nou, ek het vandag geld verdien. Ek gaan 'n glas wyn drink. Ja. Absoluut, ja. Ons het nou iets, ons het nou werk Jy het gedoen. werk gedoen? Celebrate. Celebrate. Ja, is dankbaar. Ander mense is in dag uit werk. Met kinderteater was so ek, my heel eerste job was Winnie the Pooh en ek was die haas gewees. En het was full on production, hè, by die People's Theatre. Dit is daar by die Joburg Civic. So dis daai teater hardloop nou nog en ek het soveel tyd en respek daarvoor vir Jill Gerard en shout out. En daar was ons met koevertjies, cash in die koevertjie betaal elke Vrydag. Dan wag jy nou. Het jy nou die hele week. Ja. Jy doen 14 shows 'n week, Emile. 14. Jy show op Sondag ook, nê? Dan nee, was dit 7, 14, 12. Sorry, ons het Maandag afgehad. Maar jy doen 2 shows 'n dag. Dis hektiek. Mag dalk 3 gedoen het op 'n Saterdag. I can't remember. Dit is verskriklike harde werk. Oggend, matinee, aand. Ja, jy dood, ja. Ja, sê dit was, dan lieg ek, is twee shows. Maar ons het, jy weet, ek was maar, jy sweet jou dood in daai suits. Ja, daai suits. Verskriklik warm is hierdie groot goed, jy hardloop rond. Toe ek dit die eerste keer aangetrek het, het ek gedink, letterlik, ek het gedink ek gaan dood. Dit was die ergste hitte wat ek al ooit ervaar het en jy moet net aanhou rondhardloop en choreography doen en sing en dans. Dit was mal. En dan wag jy op 'n Vrydag na al hierdie harde werk. Jy wil net huis toe gaan. Dan wag ons nou vir haar om nou, dan hoor jy hoe tel sy die geld. Dan sê jy nou so, okay. Dan kom sy aangestap met die koevertjie. "Cindy? Dankie." Harde werk, dan gaan ons Cool Runnings toe, dan drink ons basically al ons geld uit. Elke week. Jessie. Dan party ons, dan het jy daai Saterdag 'n moerse babbelas, klomp skreeuwende kinders. But it was worth it. Verstaan? Dis hoe ek geleef het vir 'n lang ruk. Dit was great. So wat was die eerste rol in die sepie wat jy gekry het? Jane? Eerste rol was Igoli gewees. Ja, toe speel ek 'n imaginary persoon. So sy was a figment of his imagination. Wie se Dit was nog Henk Pretorius. Hy het Mandy Baard se boyfriend gespeel. En hy het so 'n bietjie begin disillusioned raak en toe dan verbeel hy my. En dan kom ek met sulke twee ponytails en 'n mes. En dan moet ek verdwyn en dan moet ek weer appear. So dit was die hele tyd half, hulle het nie mooi geweet wat om met my te doen nie. Ja, was weird. Dat hulle was nie, die regisseurs was ook te mekaar oor of sy wel 'n persoonlikheid het en of sy net vreeslik monotone is. O, So ek het nooit geweet of ek die regte ding doen nie. Ooh. En Louis van Niekerk was nog in die boks gewees, so hy was soos like die groot overseer. Ja, daai boks daar. Ja. Alomteenwoordige. Ja. Dink toe jy het hy het die iets een reg dag gedoen, dan kom maar iets van die boks. Ja. Hou gou van. Wag hè. Die boks bel. Oh shit. Maar nou is jy jonk, nee, ek weet nie wat ek doen, wat ek Die ken nie boks bel. TV nie. Die boks bel. Die boks bel, wag net. Man, die het nog so gegaan. "Louis, kom af." Ek so, "Wat beteken dit?" Toe gaan sy, "Hy kom nooit af nie." Oh. Toe kom hy af en kom sit by my en almal, daai plek was tjoepstil. Toe sê hy vir my, oh, ek verstaan dat daar 'n klomp regisseurs is wat vir jou verskillende goeters sê. So, miskien moet jy probeer." Toe gee hy vir my 'n nota en sê hoe hy dink ek dit moet doen. En dit het my so gehelp. Het was eintlik so kind geweest. Maar ek dink dit was net soos, dit is ook maar die ding as jy verskillende regisseurs het. Ja, dis En almal het 'n idee van wat jy moet doen. En veral met hierdie karakter, daar was nog nie so iets gedoen nie. Ek moes staan op een oomblik, dan moet hulle pause, dan moet ek weghardloop sodat dit lyk of daar niemand is as hy weer kyk nie. So ek het begin exploring, ja. So dit, my ervaring by Egoli was angswekkend, is die woord vir my, want ek het glad ook nie multimedia geken nie. O, ja. Ek was nog nooit op kamera gewees nie. Ons het dit nie op universiteit gees. Ek meen, toe ons een keer 'n videokameraitjie gehad. Dit was glad nie 'n kursus gewees in film nie. Glad nie. Ons het camera acting gehad. Daar was nog nooit. Daar was nie een keer 'n kamera nie. Dit was soos, hier is jou kamera. Wat? O, speel O, so. hier sy. Go. Go. Letterlik. Dit was hoe dit presies. So ek het nie geweet wat ek doen nie en dit het die hele tyd gevoel of my kop te doen. Ja. En iemand het vir my gesê nog iets oor my oë knip. Een of ander tip gegee daarvan wat ek nie eers kan onthou nie. Ek was net so uitgefreak, want hier sit al hierdie mense wat ek geidolize het. Want toe ek meen hoe oud was toe begin Igoli. En hier is jy. Dit is soos What the hell? Igoli was my amper heiliger as Sewende Laan. As een, ja, want dit was die heel eerste sepie gewees in dat ons land. 6 uur op 'n weekdag Huge. dan het ouma of by my ma was dit nie, my ma het nie seppies gekyk nie. Which I loved. Ja, Maar myne ook albei my nie. ouma hulle was dit soos as Igoli 6 uur begin, dan is jy gebad, jy's gepoets Gepoeier. en gepoeier en geëet geals. 90s is aan, jy's Ja, jy sit stil. Dis ja. Foon is Net van die mik afgehaal. Dis Net as serious die business. advertensies opkom, kan jy Dan vinnig kan ons nou bad gaan gou-gou gaan of iets. ja, piepie. Maar ook daar was tyd spandeer in die Goli nog aan blocking en die fight scenes en goed. Dit was nog regtig, nou is dit, ek meen, Maak worsmasjien. dit net lyk soos Just make it work en dit was massive. So dit was vir my huge. Hoe lank was die stint? Ag, so 2 maande. Dit was nie lank nie. O, dis redelik. Ja, het was net sou net 6 calls gewees het, toe raak dit meer. Ja. Wat was die uiteinde toe nou van die Kan nie onthou nie. Ag nee, ek dink hy het seker nie meer, hy was seker nie Ja, meer sy mal is nie, o nee, toe, ek sien toe haar sy nie meer weg. Ja. Sy sê ag, Ag shit. is nog Bly mal. Ja, Kan ek by iemand anders se spook? presies. En toe is ek op die cover van die tydskrif wat toe nog in die Rapport was. O, wow, eerste cover. Ah, jy moet sien hoe bang het ek gelyk in daai ding, hoor, want ek moes my eie make-up en hare doen wat ek nou nog nie kan doen nie. So, imagine net daai tyd. Wat ek so gesit nog so, dit is so ongemaklike ietsie soos dit met my ou vlegseltjie wat so gehang het. Dit is so bad. Maar ag sies tog, dit was toe nou maar my eerste cover. Ek dink ek het dit nog. Ek moet dit eintlik gaan soek. It's baie special shit. Jy sien net hoe jonk jy is. En ek dink ook, ag, sies tog, jy gaan nog so verskriklike fucking journey loop. Dis hektiek. Ek voel regtig nou so dankbaar dat ek so baie verskillende dinge gedoen het. En heavy goed, jy's op 'n stadium, ek onthou, dan doen ek corporates. Dan loop jy rond in so 'n lycra one full bodysuit. Dit wys alles. Dis basically porn, verstaan? Ja, verjaarsdagbroek. Hier loop jy nou rond in hierdie pakkie en dan moet dan staan daar nou DStv het decoder het uitgekom. Nou moet jy play of pause staan hierso op jou bors. Dan loop jy nou rond tussen die mense, dan moet jy nou vir hulle drankies bedien en so. Dis nou my corporate. Nou wat as hulle nou wil play druk? Exactly. Dan is die mans mos nou, dan is jy so, not here for that. Ek het actually audisie om hierdie rol te kry. Ja, nee. Ja, dan soos jy ek het audisie vir goed wat ridiculous was. Yes. Ja, maar mens moet mens so self net soos hustle, Alles. hustle. Ja, I was En prepared dit to is just do everything. Ek het by so baie casting agencies gewerk waar ek nommers op mense gesit het. Ek het later het ek so goeie verhouding met die een vrou gehad, Gaylene, dit is als in Joburg. Haar plek se naam was G-Stop. So cool naam. En ons het so lekker verhouding gehad, so sy het later laat ek die advertensies of die castings uitwerk, so sê maar KFC sal sê ons wil hê die ou moet ry in sy kar en dan sien hy 'n mooi meisie en dan fluit hy, whatever. Dan moet ek uitwerk, okay cool, do this for the casting, en dan het ek die cast almal opgeneem. O, So cool. I ran the whole thing, ja. Nice. Mens leer so baie uit dit uit. You learn so much by not by seeing what other people do and what not to do. Especially. Ja, so klomp goed gedoen. Klomp goed gedoen. En ek besef dit eers as ons nou so sit en praat oor goed. En Craig, my verloofde, is 11 jaar ouer as ek en hy, jy sien, hy het nogal 'n journey gestap al in hierdie bedryf. En as ek en hy gesels, dan kom ek agter, you see, I've also done quite a lot. Ja, mens vergeet so, omdat dit so moeilik is in die Afrikaans, dis nie soos Hollywood waar jy soos jy doen iets en dan maak jy dit en dan sê jy net soos nou sê jy. Nou gaan jy net nie. Jy voel heeltyd soos As jy ek moet weer begin, ag, jy weer begin, weer begin, reinvent weer begin en dan constantly. eventually is soos nie werk nie. Wat het ek om te wys en dan wat het ek Eintlik dit, moer dit, baie. dit? So my groot ding right now is, of ek weet nie of ek jou nou jump en of jy nog steeds wil journey eers nie. Nee, ek meen ek wil nog 3 ure met jou gesels, maar ons is al Ons by 2 kan. ure. O, oh, fuck, nou moet ons klaarmaak. Maak nou klaar. Los my. Nee, ons Ek het nou hierdie One Woman kindershow begin by KAKNK en aan die begin, want ek het so baie puppetry ondervinding en ek het op 'n stadium ook my eie skaduteater company gehad saam met nog twee chommies. Toe ons gesukkel het. En die tyd wat dit geneem het om daai puppets te maak, was insane geweest, omdat ons ook nie geweet het hoe werk dit nie, het ons als probeer uitfigure. So ons het screens gemaak en ons het velcro, jeez, velcro op velcro en gordyntjies en net ligte, wat se tipe ligte en ligte probeer maak wat werk. It's just, jy moet daai pad loop om nou kan ek gaan, cool, ek weet presies wat se lig, ek weet presies wat, ek weet hoe om vinnige puppet te maak, ek weet hoe om because of my experience there. En Zonkie in die Laaste Boomhuis is basically, ek voel, 'n celebration of all my skills as 'n puppeteer, as 'n stemkunstenaar, as die blokfluit en my liedjies Speel en jy my geluid. blokfluit? Ja. So graad 1. En ek is nou, mense lag so, maar ek is altyd soos, het weer moet ek 'n blokfluit uithaal, want ek kan op jou blokfluit. So ek doen dit proper old school waar ek staan met 'n cranky tas, cranky theatre en begin soos street theatre, jy weet, ek begin. Begin Dan storie. introduce ek die song, ag, die storie, sit neer en ek die puppet en dan doen ons cranky en dan vertel hy die storie. It's beautiful. Maar so dis al my goedjies, my dingetjies wat my Cindy maak. Want dis wat ek probeer uitfigure het in hierdie industrie van ons. Wat kan ek doen wat's my toolkit? Wat het ek versamel deur die jare? Want ons kan maklik iemand mimic. Dit is wat hulle op TikTok doen, dan gaan jy sê, maar jy's 'n goeie akter. Maar what's missing sometimes is the experience and the heart and the hoe jy hierby uitgekom het. Ja, the So process. the process is wat geskip word deesdae, voel ek, onder baie jonger mense. They want to be there immediately, instant. Ja. It's not Nee. Jy moet, ek is so dankbaar vir daai hele pool, al my skills. En sjoe, dit is baie goedjies. En om mense te Ja, maar lees, wat audio, jong klein kindertjies tot middel tot matriek, dis verskillende ouderdomme. Ek het vir almal al perform. Elkeen is 'n ander tipe skill en benadering ook. Ja, en wat ook obviously inspiring is van jou is dat jy net aanhou probeer het om nog maniere te vind om dit, want dit is nou maar 'n lewe wat jy moet maak, maar ook om te gaan, I'm still enjoying it. I'm still doing what I want to do. It's maybe not what I imagined it would look like. Yes. Maar Not ja. at all, maar dit is verseker trust the process. Verseker. Ek het nooit gedink ek sal opeindig in 'n sepie vir 8 jaar nie. Ek het nooit gedink iemand gaan my gebruik daarvoor nie. So ek het gehustle vir baie baie jare. Ja, dit moes so lekker gewees het net Nou, net om te kon looking back. gaan vir daai rukkie. Maar dan Ja, ook dis om na waar. I 8 loved jaar, it. Ja, dis maar net 'n character thing van jou dat jy ook kon gaan. I actually can step away from this. Yes, ek moet was so tyd fine. gewees. So Binnelanders, ek het dit gelove. I loved being challenged. I loved dat hulle vir my soveel storielyne gegee het. En hoe meer jy bewys ook, hoe meer gee hulle vir jou. Reg? So hoe meer jy kan dra, ongelukkig raak jou workload, jou werklading raak massive. Ja, ek onthou daai So ek moes op 'n tyd met stadium scenes wat jy almal se 7, storielyne. 9 scenes 'n dag. Meer, En dan meer. is dit soos Dan het jy soos 5, 6 voor lunch en chunk chunks dialogue. dialogue. En sy was belangrik. But then you also go, well done, jy het within the soapie, jou karakter het even haar pad opgebou, want hulle het dit ook vir jou gegee. So daar's met alles kan jy agterkom, I'm grafting and I'm showing people I work hard, en daai toolkit van sepie is massive ook. Lines leer, direction volg baie Dissipline, vinnig. Dit is nog 'n deel van my toolkit, want ek het nou daai wat ek kan dit baie vinnig optel wat jy nodig het. Da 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 da, and then I can go and apply it easily. Dit is als deel. Sakkie, sit hom alles in die sakkie. So everything is so meant to be and I'm so meant to be where I am right now. Ja. Twee zonkie is so half die opsomming van al daai goedjies. Baie, ek sien uit om dit te sien. Wanneer show jy dit weer? Woordfees. O, lekker. Ja, ek is very excited to do that. Ja. En dis groot mense, al die groot mense het so gesit. Oh. Dis ek sê that's what I want. Dis eintlik is die doel van hierdie om groot mense soos kinders te laat voel. It's more of them, die nostalgie wat ek wil aanwakker. Ja. Nou, voor ons nou moet klaarmaak. Ag, ja. Ek wil jou vra, ons moet nou nou klaarmaak. Ons moet ook sien. Jesus, praat hy. Maar is daar goeters wat mense in interviews van jou vra of wat hulle nooit vra nie of iets wat hulle heeltemal verkeerd kry oor jou? Hierdie interessantheid. Dis 'n goeie vraag, Emilie, maar ek weet nie of ek nou dit sal weet nie. Goed wat mense nooit van my vra nie. Nee, ag, mense vra gewoonlik maar dieselfde vraag actually. So maar ek het hierdie geniet vandag, want hierdie is bietjie meer vir my die kleiner dingetjies wat jou maak wie jy is. Nie o, ag, en toe doen ek dit en toe kry ek hierdie rol en toe dit nie. That's en hoe not the was dit om journey. met daai in te werk en Okay. Maar dis goeters wat mense ook kan Google en dit is Ja, presies. Okay, jy was in dit en dit en dit en dit en goed, So maar ja, ek dink dis podcast jy. is great vir chats is goed, want dan kom daar dinge uit wat jy graag sal wil oor praat. En dit vir my in ons industrie, ek dink enige creative industrie, vir my altyd die is nie, daar is nie 'n resep nie. Daar is nie, dan kry ek hierdie my ma se vriendinne wat nou 'n kind het wat nou besluit nee, hulle gaan nou drama, wat, hoe, dan sê ek soos, jy gaan swat drama, maar there is no script to this. Good luck is al wat ek kan sê. If you really want to do it. En ek kyk gewoonlik na as dit gebeur baie wat jy die vrouens kry wat kom namens hulle kinders of die kinders kom na jou toe en vra as ek nou 'n praatjie doen of something, dan sê hulle nee, my kind wil nou drama swat en staan met die sterretjies in die oë en ek gaan, cool, maar jy moet bereid wees om enigiets te doen, hè. Nie enigiets, maar alles te doen. Toe sê ek, ek het baie kinderteater gedoen, en dan gewoonlik kyk ek of daar ietsie in die oë gebeur soos, ek gaan nie dit doen nie. Dan sê ek so, oh, but then you're not my kind of person. Dan moet jy met iemand anders gaan praat wat soos daai girl wat gesê het, ek wil eendag in EY wees. Dit is haar enigste goal. Vir my was dit, I want to be part of this creative space en ek is nou 'n storieverteller. Ultimately het ek agter dit is wat ek That's the doen. point of all of this In music. different ways. Oh, it's telling stories. Existentialism. Nie net ja, not just the actress doing it, but the creator of met my kartonwêrelde en my voorlees en my, ja, soveel maniere. Ooh, ek sal nou nog Ek weet 2 hoe crazy ure dat ek so met Ek jou sal kan jou maar weer nooi. gesels. Hoe lekker, Emile. Dis incredible. Ek gaan jou nou net laaste vraag vra en dit is of een van my, dis een van daai kak vra, maar dis, ek love it. Three dinner guests dead or alive. Oh shit. Dit maak my nervous. Oh. Moenie nervous. Nee, ek is nie 'n diep mens nie. Hoekom nie? Ek admireer dit. Skerp. Met soos jy wat kan so goed skryf. I'm so bad. Jessie, ek kan letterlik nog 3 ure met jou Ja, sit dis en baie gesels, lekker. maar Yes, span, so. Die mense gaan wees soos Ja. "Kom tot die Maar punt, nee. julle." Dis nie die punt hiervan nie. Maar okay, laaste vraag, my favourite vraag is three dinner guests, dead or alive. As jy net twee kan noem, dan is dit ook fine. Who comes to mind? Okay, Annemar van der Merwe, nee, net omdat ek so huge fan is. Het jy al ontmoet? Nee. Ek ook nie. Hoe is dit moontlik? Nee, I don't know. Ek Maar gaan iets skryf iets moet gebeur. vir julle twee. Kan jy laat ons beste vriendinne, ons kan ook, ek sal nie eers omgee as ons lovers is nie. Okay, interesting. Ek joke, ek joke. Nee, it's okay. Ons was op universiteit, was Annemart van der Merwe, het sy show gedoen daar en haar naam is nie vir my Annemart nie, haar naam is Annemart van der Merwe. Selfs soos Sandra Prinsloo, dis sien nie net die naam nie. Is naam en van. En toe het Annemart daar opgetree van der Merwe en ons het toegang tot die backstage by die HB Tom Theater en ek en my vriendin het badkamer toe gegaan, toe hang haar baadjie in die badkamer. Toe ruik ons dit. So. Maybe is ek 'n stalk. En hoe het dit Sny geruik? daai. Net ek wil net so graag Hoe het dit geruik? Dit was hemel. Soos talent. Ek Maar sal wel, net love om sy, dis regtig, she's just like someone I'd really like to meet and work with veral. En hoekom dan nou nie vir Sandra Prinsloo nie, want ek's net like in awe met haar. Sy is een van die coolste mense wat Dis ek so cool. nog ooit ontmoet het. Imagine jy sit voor saam met haar en Annemar Sal van nou der in Merwe. die hoek sit. En dan vir Emil. Nee. Want hy wil daar weet. Nee, dis die drie mense wat ek dan kies. En dan kry ons rooi wyn en wat ook al jy wil hê, Annemart. Maar ek gaan niks sê nie. Ek wil Nee, net maar dan jy luister. moet daar weet. Nee, okay. Jy kan dit vir ons net as 'n awkwardness kom, want ek raak baie awkward voor mense wat ek idolize. Ja, ek Dan ook. kan jy net maybe die Ek en jy net daar sit. testeer. Ja, ek gaan die hele tyd so sit. Wat dink jy? Nog Ja, ietsie? Wat van der Merwe? Sandra Prinsloo en jy? Maar Ek onthou toe ek groot geword het, ek meen ons het TV gehad en like VHS wat ouma iets op record het of jy weet die en daar my ouma het 'n video gehad, VHS, van die storie van Clara Villiers. Ek kan nie vir jou sê hoeveel keer ek daai storie gekyk het nie. It's Maar beautiful, ja. van daar was ek net soos Annemart van der Merwe. Exactly, dit is van daar af. Dit hou. Sonkring ook so gelove, ja. Sonkring Marina. Ja. Yes. Ek het altyd like dit is wat ek myself envision het, dat ek in sulke ou tipe drama speel. Ek love dit. Dit moet wees ook, hè. Maar nou is ek maar nie. Die sonkring. Jy het maar lekker drama gespeel. Ja. Annelies Roux was altyd drama, drama, drama. Oh. Ek dink nou, ja, ek weet nie. Komedie is nog steeds moeiliker. Dit is baie moeiliker as drama. Kry daai drama boksie, nê. Nee, dat jy, ek dink altyd aan daai Pit Produksies, jy tree op voor hoërskole, privaatskole, matrieks, Engels. Dan doen jy hulle voorgeskrewe werke vir hulle. So dis 'n klomp Shakespeare. Wintie, hulle is so, nie Shakespeare nie, dit is bietjie Wintie. makliker Afrikaans, hulle is so. Aha, wat gaan jy nou doen met jou Afrikaanse? En dan moet jy nou die gedigte gedeelte doen, jy weet. Gaan haal die drama boksies, sit jou voet daarop en gaan, "Die kind is nie dood nie." En dan is hulle so, I don't know. Dan weet jy, O, dis nou hulle voorgeskrewe Afrikaanse Ja, moet jy nou al hierdie vir die Engelse kinders. poetry doen. Dis iets wat my nogal spook, maar hoe deel jy met oud word deesdae? Om net soos ouer te word en ja. Ek kom regtig nou agter en ek weet dit nou. Dis fyn. Ek verstaan dat ek nie meer in my middel 30s en jonger is nie. Ek sien dit aan my vel word ouer, my Ek kan my mombakkies sak bietjie. Ek's grys, ek kleur my hare een keer 'n maand. Dis fyn, dis die uiterlike en ek voel ek is dankbaar dat ek dit kan beleef, want my ma het nooit 40 gehaal nie. So ek voel ek sien dit as 'n geskenk dat ek kan ouer raak. Ek kan hoor hoe ek praat as ek sê jonger mense doen dit en ek so, dan is ek so half, ag, jy klink soos ouer mense. So it's okay with dit, ek is fine daarmee. Dit is bietjie shocking as jy begin regtig dit visually sien aan jouself. Ja, want vir my is dit almal soos ek voel ek het so baie goed wat ek nog wil doen en nou Maar doen dit dan dan nie sien jy meer. dit en jy soos, okay, maar daar's net soveel jare oor. Maar dis 'n Dan great raak ek scared. dryf dat daar soveel tyd oor is. Craig sê ook altyd vir my, we don't have long. We got to make it count. As ek in 'n mood is, dan sê hy soos, dis al 'n keuse wat jy nou hiervan af doen. En daar is nie tyd nie. So make it count. Ek probeer regtig nou doen wat ek wil doen. En dit is, ja, so ek kan nie myself vergelyk meer met jonger mense nie. Dit was ook nogals bevrydend om te gaan, you're not there anymore. So ek hou daarvan nou om op te kyk na ouer vroue. Om te kyk, jy weet, hoe het jy gekom waar jy is en wat is jou storie en om mentors te hê eerder as wat ek gaan, hoe kry sy dit? En ek, it doesn't matter. Hoe leef, soos Sandra Prins is regtig vir my 'n amazing voorbeeld van where I would want to be one day. Sy speel nog steeds en sy's so sterk en ek praat van 78, fisies right? strong, ja. 78. She's incredible. Daai stamina wat sy het en professionality en snaaks en silly en Net tog so hierdie lus vir die lewe, net soos aan die gang. Daai is vir my waartoe ek wil werk en kyk na en in plaas van om te gaan, oh, kyk hoe my plooi. Ja, en ek probeer ook net soos mindful wees oor 'n getal, want dit is so maklik want mense gaan, o, dis nou 38. Okay, well, jy's nou eintlik middeljarig. Jy moet nou so, fuck man. It's so whatever. wrong. It still feel like Ja. Jy sê ek goed vir jou ouderdom. Ek oefen elke liewe dag. Jessie, Dis een ding wat ek regtig erg oor is. En ek glo dit is verseker dit tot my voordeel en vir my ou dag ook eendag. Ja, soos Annelisa wat, sy is 25 jaar al gym sê. Ja, sy En is sterk, daai vrou. She's 75. Ek Oh, I is soos, love it. wat? I love that. Ek dit sien, daai is nou vir my waarna ek wil eerder kyk na wie ek opkyk, nie wat ek wil wees omdat hulle jonger is en nog youth aan hulle kant het nie. I'd rather go, ah, okay, I want to be like that. So what do I need to do? Drink rooiwyn elke aand, sê hulle. Wow, En Annelisa drink oefen. ook rooi Sien wyn. jy? Sy is so en sy's great. Sy's fucking energizer bunny. With it, exactly. 75. So ek gaan letterlik nou hierna is 'n gympakkie en of bergklim. Ek love dit ook. Dit Ons moet nou enigiets gaan adventure. bergklim. Ja, asseblief. Asseblief. Gaan klim nie die berg nie, hy's daar Hy's by my. daar. Slak. Now you have En to. dan moet jy Dis- saam met my nie 'n koue water kom spring. Okay. O ja, maar jy het gesê jy Nee, ons stoom gaan eerder. doen dit. Dis fyn. Nee, ons doen dit Nee, dan maar. nee, ons kan. Okay. Ek klim nou maar nie. Okay, maar gaan jy ook net nooi om weer te kom praat? Okay. Ons, weet jy wat doen mens? Met klimberg en daarna spring jy in die see. Okay, en dan chat ons. En dan chat Ja, want ons. daar gaan ons chat. Koffietjie. Goeie koffie. Ja. Lekker. Baie lekker. Dankie, Cindy. Dankie terug. Dankie, suster, dankie, Broer. welkom, ja. Ek kak in jou eie toilet. Fine. Is beter by ander mense. Dankie. Is daar 'n manier wat ons gaan en klaar? En klaar, hou nou op praat. Ja. Kat.